Die kronieke van die oorlog van Siele-reeks. Boek 1. Velaria. Die begin van die einde. Hoofstuk 19. Bloedsondergang. Die klipperige voetpad, uitgetrap deur duisende stewels en klauvoete, kronkel in die lig van die volmaan, dieselfde een wat met haar koue oog die shamane op veldtog uitgewaai het, en nou sy terugkeer verwelkom. Die terugkeer van die eyster-shamane na sy sitadel was nie bloot die aankoms van 'n veldheer in 'n fort nie, maar 'n triomfantelike optog van 'n godheid na sy tempel, 'n simbool van die onverbiddelike toesnoering van die eystervuist, gereed om op die wêreld neer te storm. Onder haar genadeloose glans het die sinistere omluistings van die eysterbuik voor die voorhoede van sy geharde weermag opgedoem. Eers was dit net swart, skerp tande van 'n paleisetting, soos die ribbes van 'n reusewese wat geval het, vasgesteek in die bleek lig. Soos hulle nader gekom het, het die hele skrikwekkende aansig van die sitadel uit die aandneveld tevoorskyn gekom. 'n reuse, rokende terp, gekroon met 'n piramide van witbeen, versigtig gelê bene, en die veraste, verkoelde hekke, asof dit lei na die baarmoeder van die hel self, na sy diepste en martelende geheime. Maar selfs voordat die lig dig en bytend geword het, wat die keel brand met die bekende mengsel van roet, gesmelte metaal en die soetige, siplike reuk van ontbinding, het 'n nuwe, angswekkende gesig oopgegaan, wat getuig van die groeiende mag van die leier. Rondom die buitemure van die eysterbuik, vir baie myl, tot by die horison, het die kampe van nuwe hordes gestrek. 'n wannoordelike see van primitiewe hitte, tente van grof bewerkte velle en oor skerp pale gespande heide het onder die maan uitgestrek, soos 'n sweer op die aangesig van die aarde. Dit was die ontelbare stamme van orke en goblins wat van alle hoeke van die harde vlaktes en lewelose woestyne na die leier se vaandels gestroom het. Hulle het van sy krag gehoor, van sy oproep deur die boodskappers wat oral heen gestuur is, wie se kromklinge en brandende fakkels sy wil verlig het, en nou, gelei deur 'n instink so oud soos die rots self en 'n brandende dors na byt, het hulle gekom om trou aan die nuwe heerser te sweer. Dit was 'n wemelende, borrelende muurnis wat die onversadigbare baarmoeder van die sitadel gevoed het, sy donker siel onderhou. En toe die shamane en sy geharde weermag deur die raserige buitekampe beweeg het, en die swart hekke, wat amper al die lig van die heelal verslind het, hulle met 'n knaars na binne gedruk het, is hulle begroet deur die bekende, maar baie versterkte beeld van industriële hel, oopgebarste in die hart van die berge. Die lewe in die eysterbuik het geborrel met 'n helse, ruslose intensiteit. Die reuse kom, in die hart van die berge uitgevreet, het geborrel soos 'n enkele, monsteragtige organisme, wie se polsende liggaam bestaan het uit vuur, staal en vlees. Die lig, dig en swaar, deurtrek van roet, bytende suur van verbrande wol en die soetige, walglike bederf van wanhoop, het gebewe en geskeur van die oorverdowende, allesverslindende gedreun. Die onophoudelike, ritmiese gekletter van duisende hamers op aanbeelde het saamgesmelt met die gesis van rooggloeiende metaal wat in vate met troebel water gesak is, met die gebrul van hongervarks, met die hees, kort kraste van orke en die dof, ondergrondse gedreun van verborge masjinerie. Die grond onder die voete, bedek met slak en steenkool, het teruggeetjou met 'n fyn, aanhoudende bewing, asof die hart van die wêreld self sidder van afgryse voor wat hier plaasgevind het. Oral in streng, tot in die detail beplande orde, het orke rondgesarel. Dit was nie 'n wilde, ontembare horde nie, maar 'n goed gesmeerde, ingestelde oorlogmasjien. Hul bewegings was skielik, rukkerig, maar sonder gejaagdheid, akkuraat en beproef. Tussen die rye smidse, wat swart, vet rookpilare uitbraak wat oor die grond soos mis gestrek het hongervarks rondgeslyp, en soos klipbeelde het oggers die swaarste werk gedoen, veel ton waans met erts rondgeskuif. Alles hier, van die laaste spyker tot die reusehamer, was onderwerp aan 'n enkele, allesverslindende doel, die onophoudelike vervaardiging van wapens en voorbereiding vir die groot oorlog wat alles op sy pad sou vernietig. En bo alles, bo die versmorkende rook, oor verdowende gedreun en stom gekerm, was sy wil tasbaar, fisies voelbaar. Dieselfde onsigbare, maar drukkende, so swaar lig voor 'n donderstorm, eysterkrag. Dit het hierdie reuse helse masjien saamgesnoer, duisende aparte wesens in 'n enkele, sielose, gehoorsame vuist vasgeswys. Die terugkeer van die shamane, sy stil verskyning op die top van die beentroon, het 'n stille sein geword na 'n nuwe, nog heftiger golf van koorsagtige aktiwiteit. Die sitadel, swart en stil van buite, soos 'n grafheuwel, het van binne self verslind, sy eie hulpbronne verbrand om nog meer staal, nog meer troepe, nog meer dood te produseer, gereed om op net een woord van sy heerser oop te gaan, soos die bek van 'n monster, en die res van die verfoeilike wêreld te verslind.
Agter die terugkerende weermag, met kettinge wat rammel en struikel op die grond wat week is van afval en vuil, is 'n nuwe groep gevangenes ingelei, die laaste byt van hierdie veldtog. Dit was die Kaaikete, trotse seuns van die woestyn, gevang na 'n wrede nederlaag by die oase van 3 klippe. Hul trotse, koninklike houding, wat die shamane so op die slagveld getref het, toe hulle tot die dood gestaan het, was nou gebuig, gebreek onder die gewig van massiewe kettinge en uitputtende, eindelose reis. Hulle het gestrompel, tot by die enkels vas in die taai, kletsende modder, hul gestikte, eensandkleurige kalats het nou as vuil, deur bloed, sweet en etter deurtrekte lappies gehang. In hul goue, soos wilde katte, oë met vertikale pupille was daar geen spoor meer van die onlangse koue, roekelose vreesloosheid nie, net diep, dierlike moegheid en onderdanigheid aan 'n onverbiddelike, soos die beweging van sterre, lot. Hul sabeltande, magtige en woeste diere van die woestyn, is weggeslaan, hul magtige nekke vasgeketting in swaar, met dorings bedekte halsbande en vasgebind aan de kettings aan diep in die grond geslaan ysterpale, waarvan hulle met jeesgebrul gestorm het. Die gevangene krygers, sonder om na hul wonde en uitputting te kyk, is grof uitmekaar getrek en in die nou hokke gedruk wat by die voet van die sinistre, rokende terp gestaan het. Die hokke, uit swart geraakte en roetbedekte balke getimmer, was nie oorvol tot die uiterste nie, maar daarin het al ander gevangenes, van die oostelike, nog nie heeltemal verwoeste grense van die ryk, van die eindelose vlaktes en van oor die besneeuwde bergpasse, lankal in een enkele massa van lyding gesmeld. Dit was mense, mans met gedoofde blikke, vroue met van roet en uitsigloosheid grys gesigte, wat stil kinders na hulle gedruk het, op vrot, besimmelde strooi gesit en onverskillig, sonder 'n spoorslag van belangstelling na die nuwelinge gekyk het, asof hulle net spooke was wat uit 'n ander, reeds vergete dimensie verskyn het. In een so 'n hok, waarvan koue vog en reuk van ongewaste liggaam en vrees getrek het, is Mersala ingedruk. Die kettings op sy polse, wat in die vel vasgebyt het Geetjo met bekende, dowwe pyn in die moe, gevoellose spiere. Binne in die heelhoek, met haar rug teen vrot, grove balke gedruk, het 'n tienermeisie gesit. Haar gesig, bleek en met opgedroogde bloed en vuilheid besmeer, was omring deur mekaar hare, en haar blik, glasig, na nêrens gerig, asof sy deur die truiles van die hok, deur die rokende dieptes van die sitadel, deur die realiteit self gekyk het, in haar eie, onverdraaglike en onontkombare werklikheid. Dit was Elodie. Haar liggaam, maar en broos, het versteend gelyk, elke beweging, meganies, asof daar binne haar, agter hierdie lewende omhulsel, niks meer oorgebly het nie, behalwe yskoue, absolute leegheid, uitgebrande hartseer. Maar in die dieptes van haar gedoofde, skynbaar, oor het Mersal, self gefolter deur brandende skaamte en bedwonge woede, iets anders opgevang, vermoed soos 'n fluistering in die doodse stilte, nie passiewe wanhoop nie, maar 'n koue, kristalhelder, soos 'n ysbrokkie, glans van stomme, maar onuitwisbare haat. Dieselfde uitsiglose woede, bitter en bytend, het ook in hom gewoel, gemeng met die bitterheid van 'n verpletterende nederlaag en die pynlike, nie eens vir 'n oomblik loslatende bewustheid van sy eie skuld en magteloosheid. Hy het homself in die teenoorgestelde hoek geplaas, probeer om nie aandag te trek nie, gevoel hoe die bekende gewig van kettings op sy arms en bene net die fisiese, tasbare beliggaaming word van daardie onverdraaglike las van skaamte en woede wat sy siel gedruk het, dit vaster geketting het as enige staal. Albei, die Kaakiet en die meisie, het 2 verskillende, maar ewe bloedige wonde geword, toegebring deur dieselfde genadeloos lem, 2 skaduwees, neergegooi aan die voet van hierdie ystertroon, waar in die duisternis hul gemeenskaplike beeld op die troon gesit het. Die volgende dag, toe die sonsondergang, soos 'n dooie kole in 'n reuse asbak, te vergeefs probeer het om deur die digte, ewige sluier van giftige rook te breek, die lig in vuil, pynlike karmosyn en blouerige kleure kleurend, het die gewone, bekende helse gedreun van die ysterbuik begin verander. Die eentonige, oorverdowende gekletter van duisende hamers, die geknar van oorlaaide waans oor grys, die hees, kortroep van orke, alles het verdwyn, verslind en onderdruk deur die groeiende, soos 'n verre, maar onverbiddelike vloed, gedreun. Eers was dit net 'n lae, brommende geraas wat van die kant van die hoof, swart hekke gekom het, maar met elke sekonde het dit toegeneem, uitgebrei, opgetel en vermenigvuldig deur duisende kele, totdat dit saamgesmelt het in 'n enkele, oorverdowende, oerwoudgebrul, waarvan die grond onder die voete gebewe het en die roesige, koue truiles van die hokke, waarin die gevangenes van skrik verstom het, gebons het. Gornel. Gornel. Het deur die hele kom gerol, teen die loodregte mure van die groef geslaan en teruggekeer as 'n veelsidige, verwronge echo, asof die aarde self hierdie roep geëcho het.
Die woord verstoken van enige betekenis vir die oninggewyde oor, het die hele ruimte gevul, dit gevul met dierlike, oerwoudmag, krag, wat ouer was as enige ryk. Die lig het stilgestaan, dig en swaar geword, soos versadig met loodstof voor 'n weerligstraal. Die druk op die ore het toegeneem, en oor die ruggraat van die gevangenes, wat in hul nou stinkende krale verstom het, het yskoue, onaangename kippevel geloop, die onfeilbare voorbode van die onvermydelike, oprukkende skrik. Die orke rondom die hokke het stilgestaan, hul gesigte verwring deur ekstase, na die middel van die kom gedraai, en hul wilde, saamgestemde gebrul was vol nie blinde, wanorde woede nie, maar amper godsdienstige, onstuimige transe, gemeng met dierlike, onderbewuste vrees vir hom na wie hulle geroep het. En toe het hy verskyn, nie uit die skare gestap nie, nie nader gekom het nie, maar net tevoorskyn gekom, asof hy uit die verdikte skemerskaduwee by die voet van die beenheuwel materieel gemaak het. Die eystersjamane. Sy donker, heeltemal metaal figuur, onbeweeglik en groots, het die enigste eiland van absolute, sielose orde in hierdie borrelende, onbeheerste chaos gelyk. In sy ingevoude staalhand het daardie staf gepols, en die karmosyn kristal in sy knop het sy eie, onversadigbare lewe gelei, in die glans van die verdwynende dag sinistere rubynvuur weerspieelend, koud, diep, soos bevrore bloed in die are, wat geen lewe dra nie. En net so skielik as wat dit begin het die oorverdowende gebrul van die skare stil geword, vervang deur 'n klingende, drukkende stilte wat op die ore en siel erger as enige gedreun gedruk het. Nou kon net die verre, sissende asemhaling van rooggloeiende metaal wat in water in een van die verre smidse gesak is, en die onderbroke, beklemde asemhaling van die gevangenes wat instinktief probeer wegkruip het, in die vrotstrooi ingedruk, gehoor word. Stadig met die sielverkoelende gladheid, het die sjamane die staf opgelig, en sy karmosyn, van alle warmte verstokend blik, swaar en allesienend, het metodies stadig oor die rye hokke begin gly, soek, meet, elke lewe evalueer, soos veeverslagting. Hy het die eerste slagoffer vir die beginnende aandritueel gekies, en in hierdie onhaastige, koue, gematigde prosedure was daar iets meer skrikwekkend as in die mees ongetemde woede. Die blik van die sjamane, koud en swaar, soos die aanraking van dooie, bevrore metaal, het stadig oor die rye hokke gegly, en elke gevangene het onwillekeurig stilgestaan, gevoel hoe hierdie sielose blik sy vel met ysige, onsigbare vingers raak, soek na swakheid, vrees, die siel self. Vir 'n oomblik het sy aandag op die gevangene kaakjete, hierdie trotse seuns van die woestyn, wie se wil gebreek, maar nie heeltemal vernietig is nie, stilgestaan. Verskeie orke, wat die onuitgesproke wil van die heerser presies geraden het na die kraal gestorm met daardie dierlike, kruiperige bereidwilligheid wat by afgerigte honde voorkom, wat die lang verwagte bloed geryk het. Die deur het met gekletter en geknaars oopgeswaai, en binne het eeltige, met litte bedekte hande gestrek, die eerste wat hulle gekry het, sleg geselekteer. Die eerste was 'n ou kryger met grys in sy swart, deurmekaar triatloks, Torgil, wat eens die seuns van die stam in die sand onder die brandende son geleer het om die geboue lem te hanteer. Hy is op die oop, platgestamp ruimte voor die altaar uitgesleep, en hy, sonder om te weerstaan, amper nie rondkyk nie, het na die swart, tot sinistere spieelglans gepoleerde altaar gegaan met daardie vreemde, grootse onderdanigheid wat die lot is van diegene wat alle moontlikhede van stryd uitgeput het en met die einde van die pad versoen het. In sy goue oë, wat ontelbare sandstorms en die aangesigte van gevalle kamerade onthou het nie vrees gebrand nie, maar stil, bitter onderdanigheid aan die lot, soos die uitdovende laaste vuur in die hart van 'n verlate, vergete huis. Die sjamane het hom by die klip ontmoet. Die lang, swart obsidiaan dolk in sy hand het lewende gelyk, onafskeidbare voortsetting van die staalhandskoen, nie net 'n wapen nie, maar 'n akkurate, onfeilbare instrument van sy genadeloose wil. Die beweging was vinnig en onafwendbaar, soos 'n weerligstraal in 'n wolkelose dag, kort, akkuraat, beproefde hou onder die adamappel. Die skerp soos 'n naald swart lem het byna klankloos in die vlees ingegaan, met 'n stil, klam geruis van geskeurde lig en vlees. Die skarlaken, amper swart in die karmosyn, bedrieglike lig van sonsondergang bloed het op die gladde, koue oppervlak van die klip gespat, en op dieselfde oomblik het die donker, soos slapende are in sy diepte opgevlam, soos gloeiende are in die liggaam van 'n reus, wakker gemaak uit eeuwelange slaap vir 'n nuwe geveg. Die liggaam van Torgil het in laaste, kort krampe gebewe, nog die geheue van die lewe, die warm son en die geritsel van sand behou, en die sjamane, sonder haas, het die stervende die staf nader gebring. Uit die oop, rokende wond het 'n spookagtige silwerdraad getrek, gewankel in die verdikte lig, die wese van die lewe self, bewende en weerloos voor die gesig van absolute ewel.
Die onversadigbare karmosyn kristal het dit met gulsige, jubelende gloed verslind, en die lig in die oë van die ou kryger het vir altyd uitgedoof, net leegte agtergelaat, meer skrikwekkend as die dood self. Toe was dit die ander se beurt. Die jong kryger met 'n gesig bedek met vars, pink litte van 'n onlangse geveg, het probeer ontsnap, elke spierspan, maar die swaar, onverbiddelike kettings het sy behendige bewegings vasgeketting en die growwe, sterk hande van die orke het geen hoop op weerstand gelaat nie. Hy is na die altaar gesleep, en in sy oë, wyd oop van skrik en woede, het die karmosyn, siekerige lig weerspieël, asof die woestyn self, sy huis, vir die laaste keer van hom afskeid geneem het. Die dolkhou was net so akkuraat, net so genadeloos, en sy bloed, warm en skarlakenrooi, het met die bloed van sy stamgenoot op die swart, onversadigbare klip vermeng. Nog een grys ou man met 'n gesig vol rimpels, soos 'n kaart van al die jare wat hy lankal deurgebring het self gegaan, sonder om te wag verstoot en stamp, en sy lippe, klankloos, het die ou, soos die sand self, woestyn gebed gefluister toe die koue lem in sy ou, uitgedroogde keel gesteek het. Dit het gelyk of hy geen pyn gevoel het nie, net moegheid, groot, allesverslindende moegheid van die lang lewe, vol ontelbare gevegte en onherstelbare verliese. Elke siel, uit die liggaamlike omhulsel geruk en verslind deur die onversadigbare leegte van die kristal, het dit gevoed, en dit het al hoe helderder en heftiger gepols, gevul met vreemde, weggeneemde krag wat eens aan dapper krygers behoort het wat vir hul droë land en vry volk geveg het. Die lig rondom die swart altaar was nie net gevul met die bekende koper, ysterreuk van vars bloed nie, maar ook met 'n ander, onaardse, vreemde geur, soet, siplik en walglik, soos 'n mengsel van verre bederf en o so na, 'n verre donderstorm, wat ergens oor die berge verbygegaan het. Die orke, wat hierdie offer met gulsigheid dopgehou het in ekstase verval, hul wilde, lelike gesigte verwring deur grimasse van ekstase, en die varks wat naby vasgemaak is, het dof gegrom en na die altaar getrek. Die nabyheid van die bloedige fees gevoel, maar in bedwang gehou deur die onsigbare ysterwil van hul heerser. En so het dit voortgegaan, sonder haas en sonder deernis, totdat die laaste van die vir hierdie aand gekose kaakjete sy asem uitgeblaas het, en sy lewenskrag, bewende en silwer, deur die onversadigbare karmosyn kristal verslind is. Eers toe het die shamane, stadig en plegtig, sy staf neergesit, en die heftige karmosyn gloed van die klip het begin afneem, hoewel in sy donker, ondeursigtige diepte die verslind energie steeds gekolk en geborrel het, gereed om op een woord na nuwe, nog ongekende afgryse gerig te word. En in die hokke, onder die oorlewende gevangenes, het 'n grafagtige, drukkende stilte geheers, net onderbreek deur onderbroke, beklemde sigte en die geknars van swaar, ongemaklike kettings stilte, vol bitter besef van die onvermydelike lot en vars, bloedende geheue van diegene wat reeds na die niet gegaan het, net brandstof geword het vir hierdie monsteragtige, sielose vernietigingsmasjien. En toe, asof volgens 'n vreeslike ritueel, het die beurt gekom na die getroue metgeselle van die gevalle krygers, die magtige sabeltande, hierdie trotse, onafhanklike kinders van die woestyn, wie se lojaliteit die dood self oorgeleef het. Die orke het hul vuil werk met daardie spesiale, jubelende ywer begin, wat net by die pleeg van besonder weerlige, laagdade voorkom. Die swaar kettings op die magtige, gespierde nekke van die diere het met angstige, droewige geklingel wanneer hulle na die tot glans gepoleerde altaar gesleep is. Die sabeltande, gewoonlik woedend en trots, het nou met neergelate koppe geloop, nie van vrees vir pyn nie, maar van diep, onuitgesproke, dierlike hartseer, asof hulle verstaan het dat hulle nou hul eienaars in die laaste, donker pad volg. Hul goue oë, gewoonlik vol wilde vuur en woede, was nou dof en onbeweeglik, en hul magtige, buigsame liggame, geskep vir vinnige, dodelike uitvalle oor warm sand, het onseker beweeg, asof hulle vir die eerste keer die gewig van ware uitsigloosheid leer ken. Toe die eerste van die majesteuse, eens gevreesde diere by die swart, koue klip uitgekom het een van die orke, 'n breëgesigte reus met 'n diep litte oor die oog, 'n groot, krom dolk in sy magtige, met wol bedekte nek gesteek. Die hou is met so 'n woeste, oortollige krag toegedien dat die breë lem deurgedring het, en die warm, geurige, amper swart in die weerkaatsing van die fakkels bloed het in 'n breë stroom in die spesiale klipgitters, aan die kante van die altaar uitgekap, gestort. Die dier het nie gegrom nie, nie in laaste poging bewe nie, dit het net stil, diep asem geskep, en in hierdie laaste asemhaling, het dit gelyk of al die hartseer van die eindelose woestyn, wat sy getroue kinders verloor het, opgesluit was. Dadelik het die orke in onbeheerbare ekstase vervallend, na die sinistere gitters gestorm, nog warm, rokende bloed met hul helms en kaal, eeltige handvolle geskep.
Met wilde, geskeurde gelag het hulle hul verslete wapenrustings en lelike snoete met die skarlaken, taaipap besmeer, gesigte en liggame met stroke gekleer, asof hulle voorberei vir 'n primitiewe, barbaarse fees, gebore uit die donkerte self. Naby by het die rondsluipende varks, die bekende, opwindende reuk van vars vlees geruik, na die altaar getrek, hul geel oë het met hongerige, ongeduldige glans gebrand, maar hulle het nie sonder toestemming nader durf kom nie, net van ongeduldigheid gekerm. Die lig, alreeds versadig met roet, sweet en vrees, het tot die rand gevul met die walglike, digte kope reuk van vars bloed, gemeng met die skerp, kragtige geur van dierlike sweet en die dampe van orkeliggame. Hierdie stank was so dig en tasbaar dat dit gelyk het, jy kan dit met die hand aanraak, op die tong voel, soos die bitter, onaangename smaak van die dood self. Sommige van die gevangenes in die hokke, wat nie kon kyk nie, het gesigte met hande toegemaak, ander het met glasige oë na die leegte gestaar. Nie in staat om die aanskou van hierdie laaste heiligskennis oor diegene wat getroue vriende en vegmakkers was nie, wat vreugde en swaar kry van die pad gedeel het. Toe die laaste majesteuse sabeltand geval het, het 'n hele meer van donker, amper swart bloed op die gladde oppervlak van die altaar gevorm, en die karmosyn kristal in die staf van die shamane het met nuwe, nog nooit van tevore gesiene krag gebrand, nie net die siele van die krygers ingesluk nie, maar ook 'n ander, wilde, dierlike wese, vry, wat geen verraad en twyfel geken het nie. En in hierdie nuwe, polsende gloed was daar iets besonder skrikwekkend en teennatuurlik, asof die natuur self, die lewe self, teen die geweld wat daaraan gedoen is, opgestaan het, maar niks teen die alles vernietigende eyster wil van die heerser van die eysterby kon stel nie. Maar die mees skrikwekkende, die mees ondenkbare het almal voor die deur gewag, toe die kort nag die vervloekte sitadel heeltemal verslind het, dig, ondeurdringbaar en stilloos geword het. Asof die ewige duisternis self oor hierdie plek verdik het, die laaste flikkers van lig verdryf het. In volkome, klingende stilte, net onderbreek deur die gekraak van teerfakkels, is die ou leier van die woestynwind stamplegtig, met ooglopende wreedheid, na die plein by die voet van die beenheuwel uitgelei. Die kettings op sy uitgemergelde hande en voete het met elke stap gerammel, maar hy het met so 'n onwrikbare, grootse houding geloop dat dit gelyk het of nie 'n gevangene na vernedering en teregstelling gelei word nie, maar die ou, wyse heerser wat na sy wettige troon beweeg. Hy is stom vasgeketting met swaar kettings aan die koue altaar, gesig na die lig, in karmosyn, asof ontstek klere gekleer, asof die hemel self bloed voor die aankoms van die komende finale nagmerrie. Die shamane het stil nader gekom, sy donker, metaalfiguur amper heeltemal met die nag saamgesmelt, en net die karmosyn kristal van die staf het in die duisternis met ongelyke lig geflonker, asof die allesienend oog van 'n onbekende ondergrondse monster. Hy het die obsidiaan lem oor die ontblote bors van die ou leier met dieselfde metodiese en koue akkuraatheid gelei waarmee ervare beensnyer sy ingewikkelde werk skep. Die vel, elasties en sterk, spiere wat die krag van baie jare behou, vlees, wat die warmte van die lewe behou, alles het voor die skerp soos 'n skeermes swart klip uitmekaar gegaan. 'n Klam, onaangename kraak het geklink toe die lem die ribbes, wit en broos gelyk, maar standhoudend en sterk, soos die ongebreekte gees van die kryger self bereik en uitmekaar gedruk het. Die groot kryger van die woestyn het geen klank gemaak nie, homself geen gekreun toegelaat nie. Net sy goue, wyse oë, wat die geheue van gevegte behou het met iemand se aandagtige blik van agter die roesige truiles van die verre hok ontmoet. Daarin was geen skaduwee van vrees of wanhoop nie, net grenslose, kosmiese hartseer oor sy vernietigde volk en 'n klanklose, stil waarskuwing, wat in die lig self gesweef het. Herinner aan die onvermydelike toekomstige vergelding vir die waansin wat hier en nou gedoen word. Die hart van die woestynleier sal in my bors klop, en jou ou siel sal die ware brandstof word vir my nuwe wêreld, het die stem van die shamane in die opgekom stilte geklink, metaal, sieloos en vreemd, soos die geknars van yster op klip in die diepte van 'n verlate myn. Sy hand in die yster, onbeweeglike handskoen het in die oop, rokende bors met skrikwekkende, chirurgiese sekerheid gedompel. Die vingers, koud en genadeloos, het rondom die hart gesluit, wat steeds geklop het, desperaat en bewend probeer om die lewe te behou wat deur die harde woestyn en sy wrede gode gegee is. Met 'n walglike, klamkletsende geluid, waarvan die bloed in die are selfs by die mees desperate gestol het die shamane dit saam met 'n klomp rokende, bloedige bloedvate uitgeruk. 'n Fontein skarlaken, warm bloed het op die swart, onversadigbare oppervlak van die altaar neergestort, en die klip het met 'n verblindende, amper verblindende karmosyn lig opgevlam, die hele plein met sinistere, onnatuurlike glans verlig, asof die hel self vir 'n oomblik sy deure oopgemaak het om hierdie offer in te asem.
Die shamane het stadig met die voorkoms van 'n kenner, die staf met die polsende kristal na die nog bewend, in laaste kramp saamtrekkende hart gebring. Uit die geskeerde, verminkte vlees het 'n verblindende, suiwer stroom van goue lig gestroom, al die opgehoopte wysheid, al die liefde vir die eindelose sand, die lang, volgevegte lewe van die groot leier het in die onversadigbare, gulsige afgrond van die kristal gestorm. Toe hierdie laaste gloed uitgedoof het, tot die laaste druppel verslind, het die shamane met die voorkoms van diep onverskilligheid die lewelose liggaam van die leier op die bloedige, bevlekte klippe aan sy voete gegooi. Op sy onsigbare teken het die varks tot nou toe in bedwang gehou deur die onsigbare leisels van sy wil, met wilde, triomfantelike gebrul na die altaar gestorm. Hulle kwijlende, magtige kake met kraakbene gebreek en vermaal, skerp soos skeermisklaue het vlees, wat nog spore en geheue van voormalige grootsheid behou het, aan flarde geskeur. Die hongergediertes het oor lekker, rokende stukkies geveg en gegrom, hul hees gegrom en klamkletsgeluide het in een afskuwelike, barbaarse simfonie van volkome vernietiging saamgesmelt. Die lig het weer gevul met die walglike, klam geluid van skeervlees, geluid wat vir ewig in die geheue van elke oorlewende getuie van hierdie nagmerrie ingekerf sal word, herinner aan die broosheid van enige lewe voor die gesig van absolute, sielose wreedheid. Toe die laaste, bloedige flarde vlees van die groot leier in die onversadigbare, gulsige kele van die varks verdwyn het die eyster shamane stadig, met grootse plegtigheid na sy verstomde weermag gedraai. Die karmosyn lig van die kristal, polsend intakt met sy gelyke, afgemete asemhaling, het flikkerende, lewende glimskynsels op duisende versteende gesigte, na hom toegedraai gewerp. Die lang verwronge skaduwee wat van sy figuur geval het lewendiger en gevaarliker as die eienaar self gelyk, dit het by sy voete kronkel en geswaai, soos 'n mak, maar hongerslang, wat eindelijk na vryheid en nuwe byt smag. Die lig het stilgestaan, dig en swaar, gevul met die bekende reuk van roet, vars bloed en iets anders, skerp, elektries, asof die atmosfeer self verdik het voor die ergste donderstorm in die geskiedenis van die wêreld. Die shamane het sy staf opgelig, en die kristal op sy punt het met nuwe, verblindende en pynlike vir die oë krag opgevlam, waarvan baie onwillekeurig weggekyk het. Orke van die vlaktes. Kinders van chaos. Sy stem het nie soos 'n gewone roep van 'n veldheer geklink nie, maar as 'n lae slag van 'n alarmklok, ergens in die diepte van sy eysterbors gebore en met metaal, onnatuurlike echo na buite uitbars. Dit het in die heel binnekant die diepste gedagtes ingedring, harte selfs van die mees geharde, gesiene krygers laat saamtrek. Julle het die krag gesien wat geen grense ken nie. Krag wat onmoontlik om te stop of te mislei is. Hy het een maar magtige stap vorentoe gedoen, en sy skaduwee op die grond het bewe, hierdie beweging met skrikwekkende akkuraatheid herhaal. Kyk na hierdie ou, aftakelende wêreld. Die staf met die karmosyn, allesienend oog het in die versteende lig 'n breë, allesomvattende boog beskryf, die onsigbare, maar tasbare horisonne omvat. Dit het tot op sy grondvesel verrot, soos 'n pap, leeg binne stomp. Sy sogenaamde volke, hierdie ellendige, drukmuur, krap oor armag kruimels, sonder om te weet dat die aarde self onder hul nietige gewig kreun. Hulle is blind, en hul vrywillige blindheid, ons grootste krag. In sy gelyke, afgemete woorde was daar geen wrok of woede nie, net koue, onverbiddelike konstatering van 'n waarheid wat hy lankal geken het, asof hy 'n lankal saamgestelde vonnis, deur die mees genadeloose lot uitgespreek, gelees het. Hul son sal vir hulle vir ewig ondergaan. Die stem van die shamane het skielik geklink, soos geslypte staal op granietklip. Hul woude sal in as verander, hul volwater riviere in bloed, hul hoë stede in stof en grys. Alles wat hulle liefhet, alles wat hulle vereer, sal stof onder ons voete en kloue word. Hul siele, hul laaste sig, hul selfherinnering sal die brandstof word, wat die oonde van ons nuwe wêreld sal smelt. Wêreld sonder swakheid. Wêreld sonder vrees en twyfel. Wêreld waar die enigste wet my eyster wil sal wees. Hy het sy arms wyd uitgesprei, asof hy sy hele weermag in sy arm sluit, en die skaduwee agter sy rug het opgeswel, enorm en allesomvattend geword. Ons is die storm wat al die bouvallige mure sal wegvee. Ons is die sekel wat hierdie oorryp vrot oes sal sny. Ons is die einde en die begin van alles. Die groot silo's begin vandag. En ons sal oor hierdie lande trek, niks agter ons laat nie, behalwe grafagtige stilte en rokende pynhope. Die ou wêreld sal in pyn sterf. En uit sy bene sal ons 'n nuwe een oprig. Eyster. Onverbreekbaar. Ewig.
Ons nuwe wêreld. Die antwoordgebrul wat uit duisende kele opgestaan het, was soos die begin van 'n magtige aardbewing. Daarin was geen suiwer woede of veggeesdrift nie, net blinde, allesverslindende geloof in hul heerser, gemeng met dierlike vrees vir hom en onnisbare dors na algehele vernietiging. En in die episentrum van hierdie ontluikende waansin het hy gestaan, onbeweeglik, soos 'n ou afgod, met gesig van donker, gepoleerde graniet en oë wat met koue vuur van die komende apokalips gebrand het. Die nagmerrie in die eysterbuik het sy eie, skrikwekkende en onverbiddelike ritme gekry, gemeet nie deur die afwisseling van dag en nag nie, maar deur gereelde, soos horlosies, aandoffers. Elke keer as die son na die skerp tande van die paleissetting gesak het, die rokende, giftige horison in die kleur van opgedroogde, ou bloed gekleer het die lig skielik verdik, daai geword, en uit duisende kele het daardie bekende oorverdowende gebrul gebars. Gornil. Gornil, en toe is nuwe, uitgeputte verdoemdes na die swart, tot sinistere speelglans gepoleerde altaar gedryf, mense van die oostelike grense, en die laaste trotse kaatjete, wie se eens onbuigbare wil stadig gebreek is deur die gewig van kettings en konstante honger. Met onverbiddelike, amper rituele akkuraatheid het dieselfde bloedige misterie plaasgevind. Kort flits van die obsidiaanlem, donker strome op die koue klip, bewende silwer, liggende substansie van die lewe, verslind deur die onversadigbare karmosyn-kristal. Met elke so aandoffer het die edelsteen op die staf van die shamane al hoe helderder, aanhoudender en gulsiger gepols, en sy wil, swaar en onverbiddelik, soos 'n gletser, het die hele sitadel tot op die fondament deurdring, almal met sy vriesgreep vasgeketting. En die gerig van die nuwe leier, wie se donker mag deur ou vergete kragte gebore is en wie se einddoel nie blote verowering is nie, maar volkome, totale hergeboorte van die wêreld in die smeltkroes van algehele vernietiging, het oor die slapende lande gerol, soos die eerste voorbode, ondergrondse skok voor die groot aardbewing. Dit het selfs die verste en ontoeganklikste hoeke bereik, waar die ewige, ongerepte sneeu op die skerp so skeermispieke van ongenaakbare berge lê. En op een so 'n dag, toe die bekende askleurige lig oor die rokende sitadel begin verdonker het, wat 'n nuwe bloedige aandretieel voorspel het 'n weermag, nie soos al die vorige besoekers nie, van die noorde na die massiewe hekke van die eysterbuik nader gekom. Dit was bergbewoners, mense, asof uit die graniet self van hul harde, onherbergsame gebiede uitgekap. Hulle het met swaar, afgemete tred geloop, waarvan die grond fyn gebewe het, hul gesigte, deur die yswind en bergson verbrand, was ondeurdringbaar en hard soos die rotse self. Dikwels gryse hare en lang baarde, in ingewikkelde vlegsels met beenkrale en amulette ingevleg, het van lang, vol ontbering jare van lewe tussen kaal rotse en ewige ys getuig. Hulle het 'n vreemde, suiwer reuk van denne, sneeufrisheid en klipstof saamgedra, so skerp kontrasterend met die stinkende, bekende stank van smeltkroe en menslike lyding. Hul leier, Brand die ouer, bygenaamd Rotspreek vir sy krag, het swaar vorentoe gestap. Sy breë, magtige bors was met grove vel van 'n grotbeer bedek, en in sy oë, kleur van donderstormlig, was nie soseer wreedheid gelees nie, as onwrikbare wil en jarelange gewoonte om enige, selfs die mees skrikwekkende bedreiging koel te evalueer. Hy het stadig oor hierdie rokende, rasserige kloof, hierdie koninkryk van vuur, staal en wanhoop, gekyk, en sy blik was koud, aandagtig en van enige vrees verstoken. Die gerig het ons bereik, het sy stem gedonder, laag en vol vertroue, soos verre gerommel van 'n rotsstorting in die berge, van 'n leier wat baie stamme met ongekende krag gebuig het. Hulle sê hy bring nie net oorlog na die wêreld nie, maar 'n volkome einde. Ons het gekom om dit met ons eie oë te sien. En om ons keuse te maak. Naby die stil klans van die bergbewoners, met beeragtige, verborge grasie stap, het ander krygers, berserkers, gestaan. Hul skouers was net so breed en magtig, en hul swaar blikke onder oorhangende, dik wenkbroue het stadig, evaluerend oor alles rondgegly, asof hulle swakheid of toekomstige byt soek. Selfs in 'n kalme toestand het daar onsigbare verborge, dof woede van hulle gewaai, gereed om enige oomblik in 'n vernietigende stroom vry te breek. Hul oudste, 'n man met die naam Svarog, wie se gesig die geheue van baie gevegte in die vorm van 'n pittoreske verweefdheid van litte bewaar het stil en onbeweeglik dopgehou. Sy stilte was meer welsprekend as enige woorde, daarin was daar 'n wilde, oerwoud, amper dierlike krag gevoel, skaars in bedwang gehou deur 'n dun film van menslike rede. Die eyster shamane het die nuwe gaste by die voet van sy hoë beentroon ontmoet.
Sy karmosyn bodemlose blik, heeltemal verstoken van warmte en begrip, het stadig oor die geharde, soos klipgesigte van die bergbewoners, oor die gespanne, gereed vir ontploffing figure van die berserkers, gegly. Krag, die enigste waarheid wat alle eeue en alle wêrelde sal oorleef, het sy sielose, metaalstem geklink, selfs die verre, konstante gedreun van Smit se oorskreeu. Die ou, verrotte orde is gedoem tot vernietiging. Julle kan sy lot deel. Of die instrument self word wat sy finale vonnis sal voltrek. Julle standvastigheid. Sy swaar blik het vir 'n oomblik op die onbeweeglike figuur van Brand stilgestaan, en julle wilde woede. Nou het hy na die swynde Swarog gekyk, sal eintlik al ware, groot doel vind. Brand rotsbreek het stadig, amper onwillig sy harde blik na die harde leier van die berserkers gedraai. Albei het die monsteragtige, ongekende omvang van hierdie plek gesien, die onnatuurlike, amper tasbare mag wat van die shamane uitstraal, duidelik gevoel. Hulle was voortbrengsels van koue klip en wilde, ontembare natuur, gewoond om in die mees harde omstandighede te oorleef. Hier, in hierdie rokende kuil, is hulle aangebied om nie bloot deelnemers te word nie, maar die lewende verpersoonliking van die komende, alles vernietigende chaos. En in hul harde, sonder twyfel harte, waar eer en persoonlike krag oneindig meer as die lewe self beteken het 'n koue, genadeloose berekening stadig begin ryp. Die wêreld wat hulle geken het inderdaad op alle nate gekraak, en nou moes hulle, krygers van berge en woude, die vreeslike besluit neem. Val tot die laaste asemhaling sy oorblyfsels verdedig, of self dit tot op die grond afbreek, 'n onafskeidbare deel van 'n nuwe, skrikwekkende en yster werklikheid word. Met elke nuwe sonsondergang, wat die rook in karmosyn kleure kleur, het die rye van die groot weermag van die yster shamane gegroei, soos 'n magtige getuistroom, wat aan 'n onbekende maansiklus onderdanig is. Skaar het die oggend buitende smog 'n bietjie opgeklaar, of by die massiewe hekke van die sitadel het nuwe stamme in stil verwagting gestaan, wilde, ontembare orke van die suidelike, deur die son uitgebrande vlaktes met gesigte met oker en roet gekleur, eindelose rye gulsige namaklike bytgoblins, wie se vasskroef oë in die skemerdonkerte soos twee lewende kole geblink het, en swaar, onhandige, soos klipblokke oggers, wie se stadige, vol vertroue voetstappe met dof, magtige klop op die platgestamp grond geëcho het. Die ysterbuik, soos 'n onversadigbare dier, het hulle almal verslind, sonder onderskeid in 'n enkele, ingestelde masjien van toekomstige oorlog vermaal. Die smidse het sonder ophou, dag en nag gewerk, en die karmosyn, onversadigbare kristal op die staf van die shamane het al hoe helderder en meer gereeld gepols, gulsig die siele van gereeld geofferde gevangenes ingesuig. En met elke nuwe dag het sy donker mag al verder en verder gestrek, onsigbaar die diepste en verborge hoeke van die nog vry wêreld binnengedring. En op een so 'n dag, toe die son reeds na die getande horison gebuig het, en die shamane self op die top van sy beenterp gestaan het, dopgehou hoe nog 'n talryke afdeling besoekers die eed van ewige trou by die voet van sy troon afgelê het hy skielik verstom, asof hy na iets onsigbaars luister. Iets ou en ongelooflik magtig, tot dusver vredig in die diepste, onbekende dieptes van die wêreld geslaap, het skielik bewe. Dit was nie net die teenwoordigheid van 'n ander krag nie, dit was 'n roep, echo van dieselfde donker krag wat homself gevoed het. Diep onder die grond, in klip, liglose baarmoeders, waar geen ligstraal deurgedring het nie, het iets verwante, iets een van gees met hom, wakker geword. Gom. Die gedagte, skerp en klankloos, het die bewussyn van die yster shamane deurboor, nie met klank nie, maar met 'n seismiese skok wat uit die grondvesels van die wêreld, uit sy klip binnekant, gekom het. Dit was nie 'n stem in die gewone sin nie, maar die selfbewing van graniet in die poeierdonker, ewige duisternis, fluistering van 'n ou, vergete krag, net so oerwoud en genadeloos soos sy eie. Hy het onbeweeglik op die top van die beenterp gestaan, sy metaal orke kenmerke het in die bekende masker van absolute, onbeperkte mag verstyf. Maar diep in die karmosyn, bodemlose dieptes van sy oë het iets bewe, nie emosie nie, maar koue, vreugdelose herkenning. Herkenning van gelyke in krag en gees. Ek voel jou, het sy stil, gedagtevolle dialoog voortgesit, sy verstand na die dieptes van die wêreld gerig. Jy is daar in die dikte. Onder hierdie berge. Op sy graniet, onbeweeglike lippe, meer soos 'n diep kraak in die rots, het net een enigste spier bewe. Dit was 'n glimlag, heeltemal verstoken van warmte en vreugde, glimlag van 'n ou roofdier, wat in die verte 'n ander, nie minder gevaarlike roofdier op sy grondgebied geryk het.
'n koue, bekende golf, nie lag nie, maar iets soos menagting, yskoue bevrediging, het stadig deur sy hele eysterwese gerol. Wel, natuurlik. Waar anders sou jy wees, heerser van klippe? Sy gedagte was skerp, vasgrypend en helder, soos geslypte obsidiaanlem. Jy het altyd die ewige, onbeweeglike skuiling verkies bo die jostige gedrang van die wêreld op die oppervlak. Jy, die ou geraamte van hierdie land. En ek. Sy swaar, allesienend blik het stadig oor die borrelende helse smeltkroes van sy sitadel afgegly, oor die vetkleite swart rook, karmosyn weerspieëlings van vlamme in smidse, oor die ontelbare krygers wat vir hom net gehoorsame instrumente in sy groot hand was. Ek is die vlam wat hierdie geraamte tot op die grond sal afbrand. Die stilte wat tussen hulle in die gedagte ruimte geheers het, was meer welsprekend as enige harde woorde. Hy het nou nie 'n broederlike roep gevoel nie, maar 'n stil, maar vol vertroue uitdaging. Die ontwaking van Gom was nie 'n vreugdevolle reunie van ou kragte nie, maar die verskyning van 'n nuwe, ernstige hindernis op die perfek uitgestippelde pad na die volkome hergeboorte van die wêreld. Hy het sy wil duidelik gevoel, onbeweeglik, hardkoppig, onbuigbaar, soos basaltrots, wat poog om te preserveer, onveranderd te laat, alles soos dit is, in ewige stagnasie. Jy wil die wagte van hierdie verrotte, aftakelende wêreld wees, die gedagte van die shamane was vol yskoue, onverskillige menagting. Jy glo heilig dat jou eeueoue rotse teen my alles vernietigende storm sal staan. Dat jou dooie orde van stilte en ewige klip my lewensgewende chaos sal oorleef. Jy klou blindelings vas aan die ou vorm, al lankal deur tyd en swakheid uitgevreet. Sy vingers in die ysterhandskoen het krampagtig die handvatsel van die staf vasgegryp en die karmosyn kristal op sy punt het teruggeflits, sy polsing het dadelik meer gereeld geword, soos die hartklop van 'n woedende hongerdier. Hy het geestelik reeds hierdie verre, besneeupieke in die noorde gesien, nie as 'n grootse skepping van die natuur nie, maar as die volgende teiken, die volgende voort wat met die grond gelyk gemaak moet word, in stof verander. Jy is net die verlede wat hardkoppig weier om te sterf. En ek, die toekoms self wat nie eers 'n handvol as daarvan sal laat nie. Bou jou klipmure, broer. Grawe dieper in jou klipbaarmoeders. My horde ken geen hindernisse nie, en my honger ken geen versadiging nie. Jy is net nog 'n klip op my pad. En ek sal jou verbrokkel, soos ek reeds alles verbrokkel wat tussen my en die nuwe ysterwêreld staan. En toe deur die hele sitadel die roep na die aandoes weer die veelstemmige, oorverdowende gebrul 'n gornel gerol het die leier self onverwags die gevestigde, amper heilige orde verbreek. In plaas daarvan om 'n nuwe lewende siel uit die hokke na die altaar te eis, het hy stadig sy klip, ondeurdringbare gesig na die versteende in byna respekvolle verwagting orke gedraai en kort bevel uitgespreek, wat skerp en swaar geklink het, soos 'n byl hou op bevrore grond. Bring die liggaam van Goruk. In die duisendtal skare het 'n ingehoue, bang gemompel deurgesak, soos die geritsel van droë blare voor 'n groot storm. Almal het nog die ou, gryse kryger onthou, homself met skande in die lang veldtog bevlek en dit met sy eie bloed afgewas deur 'n pyl in die bors te neem wat vir die leier self bedoel was. Sy liggaam, half ontbind en deur die stof van die woestyne deurtrek, is nie aan die suiwerende vuur of grond oorgegee nie, in een van die diep, klam en koue grotte aan die uiterste rand van die sitadel agtergelaat, asof die dood self eens van hom af weggedraai het. Toe verskeie oggers met stomme behoedsaamheid na die onbeweeglike figuur van die shamane kyk, dit bleek, verrotte afskaduwing van 'n ork gebring en met 'n gedonder op die swart, tot glans gepoleerde oppervlak van die altaar gelê het 'n grafagtige, drukkende stilte geheers, vol algehele verwarring en bygelowige vrees, dig en swaar soos moerasmodder. Die shamane het sy staf met die karmosyn oog opgelig. Maar hierdie keer het die onversadigbare kristal nie die siel uit die liggaam getrek nie. In plaas daarvan het 'n gekonsentreerde, magtige stroom van dieselfde karmosyn lig wat ewig binne hom gebrand het, na buite gestort, dig, amper vloeibaar en taai, soos gesmelte metaal met bloed gemeng, waarvan die lig rondom gebewe en gefonkel het, gelaai met onaardse, gevaarlike energie. Die lig het nie verslind nie, maar met geweld gevul, in die dooie, koue vlees ingegiet met 'n harde gesis van rooggloeiende yster wat in yswater gedompel is. Dit het die lewelose oorblyfsels van Goruk met 'n digte kokon omhul, en die liggaam, vasgeketting deur ontbinding en dood, het skielik onnatuurlik, krampagtig geruk en toestadig, met moeite die gewig van die niet oorkom, in die versteende lig opgelig. Dit het oor die altaar gehang, in die karmosyn, onnatuurlike glans gebad, en begin vinnig voor die oë van die versteende, betowerde skare verander.
Die transformasie was pynlik om waar te neem, want dit het teen die natuur self gegaan, teen die oorspronklike orde van dinge wat met die geboorte van die wêreld vasgestel is. Die bene het met droë, oorverdowende geluid van takke onder die voet van 'n reus gekraak en gebreek om dadelik weer in ander, monsteragtige, ongekende verhoudings aan te groei. Die vlees, donker en uitgedroog gedurende ontbinding, het geswel soos deeg op gis, langs ou litte en nate geskeur en dadelik met nuwe, onnatuurlike vel, sterk en hobbelrig soos ou wapenrusting, bedek met donker are, soos gestolde vulkaniese lava, toegetrek. Almal in die sitadel, van orke tot die gevangenes in hokke vasgeketting, het in stomme, sielverkoelende skrik versteend, dopgehou, hoe uit die niet en ontbinding iets niets en skrikwekkends gebore word, wat nie aan die wette van die lewe, of die wette van die dood, of enige iets, behalwe die wil van sy skepper, gehoorsaam nie. Die sterk gedeelte van die ruggraat het met 'n kraak gestrek, met chitin, teen mekaar knarsende plate begroei, en geëindig met 'n skerp, met buitende, giftige papdrup angel, wat in die versteende lig gewemel het, soos 'n lewende sweep, wat sy eerste slagoffer soek, gereed om selfs die dikste en sterkste wapenrusting deur te steek. Die linkerhand, dieselfde een wat eens in 'n geveg amper afgekap is, het tot ongelooflike groottes geswel, sy bene het in 'n magtige, onnatuurlike struktuur verweef, en aan hul einde het 'n reuse, klipverbryselende knyper, soortgelyk aan die van die woeste woestynskerpioene gevorm. Die regterhand daarenteen het gespierd en massief geword, soos die van 'n ogger, met vingers, kort en dik, in staat om staalmyl as vrot, bouvallige materiaal te skeur. Van die rug af, die vlees met 'n walglike, klamploepende geluid van skeertendons en spiere skeur, het leeragtige, membraanvlerke gegroei, soortgelyk aan die vlerke van die legendariese mantitore, maar meer magtig, breed en deurdonker, polsende are deurpin. Hulle het stadig met 'n dof, ritselende geraas uitgesprei, en sinistere, deinende skaduwee op die versteende skare werp, waarin die omluistings van 'n tot dusver onbekende roofdier vaag wegvermoed is. Maar die mees skrikwekkende, die mees teennatuurlike was die finale verandering van die kop. Die skedel van die ou ork het onnatuurlik vergroot, sy omluistings het swaarder, hoekiger en woester geword, tegelyk herinnerend aan 'n ork en 'n prehistoriese roofdier, verstoken van enige genade en gedagte. Die enkele oog, wat eens beide glorie en skande gesien het, is deur die uitgebreide, hobbelrige weefsel verslind. In plaas daarvan het dieselfde karmosyn lig as uit die staf van die shamane uit die leë, donker oogkaste gestroom, twee gelyke, nie knipperende strale van koue, sielose vlam, waarin niks van die vorige gork oorgebly het nie, geen geheue, geen pyn, geen woede, net absolute leegte, wat net aan een enkele wil gehoorsaam. Die stroom van donker magie het net so skielik as wat dit begin het, gestop, asof iemand onsigbaar die bron daarvan afgesluit het. Wat 'n paar minute gelede half verrot, lewelose liggaam was, het nou swaar, met 'n dof, drenende klop op die gladde klip van die altaar gestap. Die nietgebore wese, monsteragtige hibrid van ork, skerpioen en mantitore, het in stil verwagting verstom, sy magtige bors het swaar en gelyk op, en afgegaan, die vergiftigde, bekende lig van die sitadel inasem. Dit was heeltemal verstoken van eie wil, geheue, eer net die perfekte, gehoorsame instrument van die dood, geweef uit die vlees van die gevalle kryger, en die donker magie van sy heerser, gereed om sy skepper tot die laaste asemhaling te dien, sonder vrae te vra. Die eyster shamane het sy skepping stadig met 'n evaluerende, onverskillige blik van 'n smid wat die pas gesmee swaard ondersoek, oorsien en skaars merkbaar geknik, asof die meester eindelik met sy werk tevrede was. In sy karmosyn, uitdruklose oë, soos dooie kole, het vir net 'n oomblik daardie koue, vreugdelose bevrediging opgevlam. Dit was die lewende, asemmende bewys dat selfs die dood self nie 'n onoorkombare hindernis vir hom is nie. Die klam, swaar geluid van die voetstappe van die nuwe skepping het nog nie in die opgekom stilte stil geword nie, toe die eyster shamane stadig, met grootse onhaastigheid sy kop gedraai het. Sy blik, swaar en allesienend, soos die blik van 'n roofvoël, het oor die rye nou, stinkende hokke gegly, waar die oorlewende gevangenes in die stinkende digtheid en vrees weggeskuil het. Die lig, wat pas van magiese spanning gebewe het, het weer digverdik, maar nou van die duidelike voorgevoel van nuwe, meer aardse en wrede afrekening. Bring 3, het sy stem geklink, gelyk, kalm en onverskillig, asof hy 'n beker water gevra het, en nie lewende mense tot pynlike en sekere dood veroordeel nie. Die orke, wat probeer het om nie na die nietgebore monster te kyk nie, het na die bevel gehaas, na die naaste hok gegaan. Die skerp geknars van roesige skarniere, kort, desperate stryd, gedempte gekerm, en nou op die skoongemaakte ruimte voor die swart altaar het 3 verdoemdes gestaan.
2 mans, een grysharig en tot die uiterste uitgeput, met leë gedoofde oë, reeds versoen met hul lot, die ander jonger, met waansinnige, koorsagtige glans in die oë en krampagtig bewend hande. En tussen hulle 'n vrou, haar bleek gesig was 'n skoon doek van dodelike skrik, en haar dun vingers het krampagtig aan die vuil lappies van haar rok vasgeklou. Die shamane het hulle nie met 'n enkele woord, of betekenisvolle blik vereer nie. Hy het net stadig, amper lui, sy hand in die rigting van sy stil skepping opgelig. Gorik het op sy plek verstom, en die karmosyn lig van sy leë oogkaste het helderder opgevlam, soos 'n getroue hond wat die lang verwagte bevel van die eienaar geryk het. Die eerste gryse ou man het nie eers tyd gehad om 'n stap agteruit te maak nie. Die sterk sweep het met skerp, sissende geluid die lug geklief en met ongelooflike krag in sy bors gesteek, sodat die lang skerp angel agter uit sy rug uitgekom het, met skarlaken, warm bloed besmeer. Die geluid was dof, klam en kort. Die ou man het klankloos op die klippe geval, nie eers 'n klank gemaak nie, sy liggaam het net kort, krampagtig geruk voordat dit heeltemal stil geword het. Die tweede, nog jonk, het met wilde, dierlike geskreeu weggehardloop, in die rigting van die geslote rye orke, in waansinnige, laaste hoop om by hulle redding te vind. Hy het nie 5 tree gehardloop nie. Die magtige knyper, wat een sy eie verminkte hand was, het met 'n swaai, presies soos 'n val, om sy bolyf gesluit. 'n Oorverdowende nagmerriekraak van gebreekte ribbes en ruggraat het geklink. Sy geskreeu het dadelik opgehou, in 'n kort, bloedige geknor verander. Die knyper het oopgegaan en die vormlose, verminkte liggaam het met 'n dof klop op die grond geval, dit met bloed oorstort. Die vrou het op haar plek gestaan, nie in staat om te beweeg nie, haar wyd oop van skrik oë was soos leë, donker putte. Sy het nie geskreeu nie, nie om genade gesmeek nie, net stil, waansinnig gesnik, gekyk hoe hierdie lewende voortbrengsel van die hel stadig na haar nader. Die monster het nie gehaas nie, haar vrees geniet. Dit het naby gekom en haar bleek, verwring deur grimas van skrik gesig is deur die sinistere karmosyn glans van sy oë verlig. Toe het die regterhand, magtig soos die van 'n ogger, stadig, amper met 'n gruwelike teerheid, opgelig en om haar kop gesluit. Die dik vingers het in een poging saamgeknip. Die geluid was nie hard nie, maar duidelik en onaangenaam, asof iemand 'n ryp, sappige granaat onder sy voet vergrys het. Haar liggaam het kragteloos op die bloedige klippe neergesak, die derde en laaste slagoffer van hierdie vreeslike dag geword. Die stilte wat na hierdie voorbeeldige moord geheers het, was oorverdowend en absoluut. Geen bekende gebrul van die skare, geen goedkeurende geskreeu nie. Net die swaar, sissende, soos rooggloeiende metaal in water, asemhaling van die monster en die stil, aanhoudende metaalgeknars van sy chitienplate teen mekaar vryf. Dit het onbeweeglik tussen die 3 verminkte liggame gestaan, en die karmosyn, sielose lig van sy leë oogkaste het onverskillig oor sy eerste slagoffers gegly. Daar was geen wrok, geen woede, geen bevrediging nie, net absolute leegte en perfek, tot outomatisme ingestelde doeltreffendheid van die lewende instrument van die dood. Die eyster shamane het dit alles met dieselfde klip, ondeurdringbare uitdrukking op sy gesig dopgehou. Uiteindelik het hy stadig geknik, en in sy staalblik het vir net 'n oomblik iets, verafgeleë soos koue, vreugdelose goedkeuring, geflikker. Die toets was voltooi en die resultaat het alle verwagtinge oortref. Hy het nie net die gevalle kryger uit die nie herleef nie. Hy het iets heeltemal niets geskep, die perfekte instrument, heeltemal verstoken van twyfel, vrees en deernis, die lewende, asemende beliggaaming van sy eie wil, gereed om alles op sy pad te verbrysel en vernietig, sonder vrae te vra. En die eerste harde les is aan almal wat in die eysterbuik was, geleer. Van nou af is nie eers die dood self redding of skuiling van sy grenslose mag nie. Die stilte wat oor die hele kom van die eysterbuik gehang het, was digter en swaarder as die mees koolstofmonoksied rook van die plaaslike smeltkroe. Dit het fisies op die ore, op die verstand, op die siel self gedruk, nie toegelaat om asem te skep nie. Nie een ork het 'n enkele geluid gemaak nie. Net die gekraak van teerfakkels en die afgemete, drenende gesis van die asemhaling van die nuutgebore monster het hierdie sinistere, drukkende pouse onderbreek. In die nou, stinkende hokke van die gevangenis het 'n nuwe golf van stomme, verlammende skrik oor hulle gekom. Daardie skrik wat oorkant enige geskreeu is, wat wil en hoop beroof. Hulle het hulself in die vrot, grove balke ingedruk, instinktief probeer om kleiner, onsigbaarder te word, hul wyd oop oë, vol weerkaatste karmosyn lig, was vasgeketting aan die 3 verminkte, bloedige liggame wat by die voet van die swart altaar gelê het.
As daar vroeër in hul gefolterde harte nog 'n swak, uitdowende vonk van hoop op 'n vinnige einde op die genade van 'n skerp lem gesmoor het, het dit nou finaal uitgedoof, vertrap deur die growwe, genadeloose krag van die nuwe, ongekende nagmerrie. Hulle het nie net die dood gesien nie, hulle het die ware ontheiliging van die dood gesien, die verandering daarvan in 'n gehoorsame, beheerde instrument in die hande van die heerser. Van nou af wag hulle nie net die ondergang nie, maar die skrikwekkende vooruitsig om net verbruiksmateriaal vir monsteragtige eksperimente te word, hul vlees en bene grondstof vir die skepping van nuwe afgryse. Kinders het instinktief bewend, na hul moeders gedruk, en hulle, nie in staat om vertroostende woorde te vind nie, kon net met bewend handpalms hulle oë toemaak, te vergeefs probeer om hierdie beeld van algehele verval en uitsigloosheid van hulle weg te steek. Onder die orke en oggers wat die teregstelling dopgehou het, het 'n nie minder drukkende stilte geheers, maar gebore uit heel ander, ingewikkelde gevoelens. In hul woeste, ontembare harte het die ou bygelowige vrees vir die donker magie van die shamane fantasties met wilde, amper godsdienstige, oerwoud ontzag gemeng. Hulle het in wat gebeur het nie heiligskennis teen die natuur gesien nie, maar 'n duidelike demonstrasie van absolute, onbetwisbare en alles oorwinnende mag. Hul leier het hulle nie net na toekomstige oorwinning gelei nie, hy het die stof van die bestaan self hervorm, die dood self, die lewe self, onderdanig gemaak. Trotse en wreedaardig van aard, het hulle altyd net voor growwe krag gebuig, en wat hulle net gesien het, was krag in sy mees suiwer, gekonsentreerde en genadeloose manifestasie. In hul afgestomp, eenvoudige bewussyns het nuwe, blinde en onvoorwaardelike geloof gebore en versterk. Met so 'n aanvoerder sal hulle nie net die hele wêreld verower nie, hulle sal dit oorskep, nie net 'n weermag word nie, maar die instrumente van die lot self, die lotsbestemming self. En bo hierdie chaos van gevoelens, bo die vrees van die gevangenes, bo die eerbiedige skrik van die krygers, het net een enkele, onbeweeglike figuur verrys. Die eystershamane. Sy donker, grootse silhouet, teen die agtergrond van die karmosyn gloed van smeltkroe afgetrek, het nou die middelpunt, die as van hierdie nuwe, in pyn en bloed gebore wêreld gelyk. Hy het met een enkele handeling nie net 'n nuwe, toegewyde soldaat geskep nie, maar ook die siele van al die inwoners van sy sitadel onherroepelik hervorm. Hy het aan hulle duidelik getoon dat daar niks onmoontlik, geen hindernisse vir sy wil is nie. Hy was nie net meer 'n leier, veldheer nie. Hy het die demeer van sy eie hel geword, en die eysterbuik was van nou af nie net 'n fort nie, maar 'n reuse smidse waar 'n nuwe, eyster en genadeloose orde gesmee is, gebaseer op volkome ontkenning van alles ou, alles lewend. En die eerste belangrikste spyker in die kus van die ou wêreld is deur die geslypte, giftige angel van die herlewe dooie geslaan. Die eystershamane het met sy swaar, afgemete tred vorentoe gestap, en sy lang, dig skaduwee, lewend, asof uit die digste nag geweef, het oor die ongelyke klippe gekruip, die bloedige voet van die altaar bereik. Hy het voor sy stil skepping, hierdie deur magie en pyn saamgestelde hybrid, waar 'n net omluistings herinner aan hom wat eens lank gelede Gorik genoem is, verstom. 2 karmosyn vlamme in die leë oogkaste van die monster het koud en leweloos in sy eie, net so bodemlose en vreemde vir enige barmhartigheid weerspieël. Gorik, het die shamane gesê, en sy stem, soortgelyk aan die geknars van yster op graniet, het skerp die drukkende stilte gesny, maar nie verbreek nie, net verdig, met nuwe, lewelose betekenis gevul. Jy het getrouheid tot die einde bewaar. In jou are het die krag van 'n ware kryger altyd gevloei. Maar jou vlees was net 'n verganklike, swakhouer, en eer nou hok vir jou ware gees. Met stadige, amper rituele stap het hy die onbeweeglike, swaar assemende met sinistere gesis figuur omring. Sy allesienend, deurdringende blik het oor die chitinpanser, wat olierige glans weerspieël het, oor die massiewe, saamtrekkende knyper, in staat om rotse te verbrysel, oor die membraan, magtige vlerke, gereed om enige oomblik in die karmosyn, bedompige lig van die sitadel te werp, gegly. Nou het ek jou ou boeie gebreek. Ek het jou met krag toegerus waarvoor alle trone sal sidder en die mure van die mees ontoeganklike stede sal val. Ek het jou in die smeltkroes van my onbuigbare wil omgesmeld, en in hierdie nuwe, perfekte voorkoms, die finale en volkome vervulling van jou ware roeping. Jy is nie meer 'n gewone kryger met geheue en skande belaai nie. Van nou af is jy, my wil self, beliggaam in staal, gif en onbreekbare vlees. Jy die hoeksteen in die fondament van die komende wêreld. Die shamane het naby hom gestop en sy gesig, uit donker gepoleerde graniet uitgekap, was teenoor die silose, met karmosyn vuur gloeiende afgrond, wat eens lewende, siende oë was.
Gaan, het die finale woord geklink, droog en finaal, soos dof slag van 'n kusdeksel. Gaan en wys vir hulle die aangesig van ware mag. Wys vir hulle dat die dood self van nou af my gehoorsame diensknegt geword het. Jy my strafswaard. Jy my onverbiddelike geregtigheid. Jy Gorik, en van nou af sal net jou naam 'n skoue skrik in die harte van diegene wat dit sal waag om die eysterwil te tart, saai. Hy het nie op 'n antwoordwoord gewag nie, geen buiging of eed verwag nie. Dit kon ook nie volg nie. Maar die karmosyn ligte in die leë oogkaste van die monster het skynbaar 'n bietjie helderder opgevlam, gulsig hierdie nuwe, enigste lot, hierdie enigste doel van bestaan insuig. Dit was nie meer 'n kryger wat verlossing in die ondergang gesoek het nie. Van nou af was dit 'n instrument, verlenging van die wil van sy skepper. Die beliggaming van daardie onafwendbaarheid waarmee die komende eysterwêreld die uitdowende, aftakelende ou orde moes verslind. Binnekort het sy stem laag en dreunend gedonder, die hele ruimte rondom gevul, baie binnekort sal die groot oes regtig begin. Hierdie hele verrotte wêreld sal tot op die grondvesel onder ons swaar tred sidder. Woude sal in as verander, riviere in bloed, en stede sal stof onder ons stewels en kloue word. Hy het sy staf opgelig na die ooste wys. Maar enige groot oes begin met 'n proef, eerste gerf. Sy stem het gedonder, nou reeds na die onbeweeglike, maar gereed vir aksie figuur van Gorik gerig. Gaan nou. Lei my hordes in die woestyne. Word die sweep wat alles op sy pad tot op die grond sal uitbrand. Vernietig en verbrysel sonder onderskeid alles wat dit sal waag om nie voor my wil te buig nie. Laat die skaduwee van jou breë vlerke die laste wees wat die opstandige sal sien. Laat jou gebrul die begrafnisklok vir hele stamme en volke wees. Die karmosyn vuur in die oogkaste van die monster het in antwoord helderder as voorheen opgevlam, soos afgerigte honde wat die lang verwagte bevel van die eienaar geryk het. Die magtige membraanvlerke het met dof, ritselende geraas uitgesprei, warrels buitende as en stof rondom opgelig. Die massiewe knyper het met skerp metaal geknaar saamgeknip, en die giftige, kronkelende angel het in die lug beweeg in afwagting van die naby jag. Gaan, het die finale, alles afbreek bevel geklink, in die groeiende, gedempte gedreun van die duisendtal horde gesink. En laat die woestyn self jou naam, Gorik, vir ewig onthou. En toe die monsteragtige, lelike skaduwee oor die rokende sitadel opgelig het 'n enkele, ingehoue kreun deur die digte rye krygers gesak, vreemde mengsel van oerwoudskrik en wilde, onbeheerbare vervoering. Hulle het voor hulle nie net nog 'n instrument gesien nie, hulle het die beliggaming van hul eie lot gesien, die dreigende en onverbiddelike voorbode van wat die res van die wêreld agter die mure van die eysterbuik wag. Die lang en lelike skaduwee van Gorik het voor die hele horde oor die uitgebrande grond gekruip, soos 'n lewende, bewegende voorbode van komende ellende. Hy het nie geloop soos lewende wesens loop nie, hy het onnatuurlike, ongereelde, meganiese tred beweeg. Sy vlerke agter sy rug gevou, het met elke beweging stil, soos die geritsel van droog in die sonvel, gekraak. Die karmosyn ligte in sy oogkaste het sonder moegheid en sonder knip onophoudelik die horisonlyn afgesoek, die geringste beweging, enige, selfs die kleinste anomalie in die lewelose, eentonige landskap van die woestyne gesoek. Agter hom, soos dikteer oor die grond uitgestort, het sy horde stadig en onverbiddelik gestroom. Dit was nie net die bekende orke en oggers uit die eysterbuik self nie. By hulle het wilde, met oker en roet gekleurde stamme van die noordelike vlaktes, wat na bloed, roof en maklike byt gesmag het, onderweg aangesluit. Hulle het geloop, nie soveel aan 'n duidelike bevel onderdanig nie, as aan 'n dierlike, amper magnetiese instink wat van hierdie nuwe, vreeslike leier uitgegaan het. Die lig self rondom Gorik was te gelaai met yskoue, vreemde wil, wat die swakkes van gees verlam en self sterk krygers blindelings, gedagteloos laat gehoorsaam het. Die woestyne het hulle met klingende, dooie stilte ontmoet, net onderbreek deur die gehuil van die wind wat skerp, fyn stof oor die klippe gedryf het. Die rooggloeiende klip het onder die voete met onverdraaglike hitte gebrand, en op die horison self het digte ligspiegeling gewankel, die reeds somber omluistings van rotse verwring. Maar Gorik het nie van die pad afgedwaal nie, nie sy beweging vertraag nie. Sy nuwe getransformeerde wese het lewe geryk, nie die wat in groen woude en op vrugbare landerye kook nie, maar die wat krampagtig, desperaat aan 'n ellendige bestaan in hierdie koninkryk van dood en sand vasklou. Hy het water geryk. Verborge, versigtig weggesteek, woest beskerm.
Hy het sonder kaarte, sonder gidse geloop, net deur hierdie roep gelei, in sy vlees en bene ingenaai deur die onbuigbare wil van die shamane. Sy hordes, uitgeput van hitte en dors, maar oorval deur vreemde, amper godsdienstige transe, het nie 'n tree agtergebly nie, blindelings hul stom aanvoerder gevolg. En toe, na lang dae van uitputtende mars oor uitgebrande grond, op die rand van 'n reuse, diep kloof, wie se hange oor die eeue deur die wind in fantastiese torings en bo uitgevreet is, het hy uiteindelik gestop. Sy karmosyn, nie knipperende blik het na onder in die geheimsinnige diepte van die spleet, waar tussen skaars, siekerige kaktusse en droë doringbosse, net merkbare spore, nie net toevallige spore nie, maar 'n hele, kunstig verweef net van paadjies, vernuftig van bo af verberg gesien. Hier. Die gedagte was vreemd van buite ingebring, maar absoluut duidelik en helder. Hy het sy reuse knyper, wat eens die linkerhand was, opgelig en kort geluid gemaak wat aan geen bekende lewende wese behoort het nie. Dit was 'n lae, vibrerende gedreun, soortgelyk aan die geknars van klippe onder monsteragtige druk, met die dreunende gesis van sy giftige angel gemeng. Die hele horde het in stil verwagting verstom. Hulle het na die diepte van die kloof afgedaal soos 'n skielike stortvloed, nie geskreeu en nie die formasie gebreek nie, met daardie stil, onverbiddelike doeltreffendheid wat die nuwe aanvoerder hulle reeds geleer het. In die diepte in die koel skaduwee van die hoë rotse, het hulle die eerste ontdekking gewag. Nie net 'n grot met 'n waterbron nie, 'n hele verborge labirint van grotte en gate, waarvan die ingange kunstig met brein, met die rots saamsmeltende materiaal bedrape en met hope klippe toegegooi is. In die stil lig het 'n swak, maar duidelike reuk van gedroogde vleis, gedroogde bitterkruie en spesifieke katwol gesweef. Die orke, deur die verskerpte sintuig van Gorik gelei, het vorentoe gestorm. Hulle het nie die verborge ingange gesoek nie, hulle het genadeloos begin om dit te vernietig. Klippe het onder die magtige houe van oggervuis en swaar hamers weggeslinger, grove materiaal het aan flarde geskeur. Uit die verborge gate in die rotse, soos wespe in hul nes versteur, het dun, dodelike pyle gereën. Dun, met geslypte punte, was hulle gevaarlik in die bekwame hande van die verdedigers. Die pyle het in die lug gebrom, in houtskilde, in leerwapenrustings gesteek, die kleinste, onsigbare gapings in die pantser gevind. Een ork, wat in die voorste rye met 'n bloedige byl geloop het, 'n pyl reg in die oogkas gekry. Hy het klankloos op die klippe geval, nie eers tyd gehad om te skreeu nie, net sy swaar liggaam het dof teen die klip geslaan, met kort echo geëtjo. 'n Ander met hees geskreeu die dun staalpunt van sy keel afgeruk, het nog 2 onseker tree vorentoe gedoen voordat skarlaken bloed uit die gesnyde slaghaar gestort het, die verslete borswapen met donker, taai verf oorgestort. Maar die hoofmassa van die aanvallers, beskerm deur groot skilde van dik, grove werkte vel, het nie hul stap vertraag nie. Hulle was 'n lewende muur, lelik, haat en sweet asemende, maar absoluut onverbiddelik in hul voorwaartse beweging. En toe het die ware eienaars van hierdie plek van agter die klipblokke, uit die nou, amper onsigbare splete, waar dit sou lyk asof selfs 'n klein kind nie kon deurkruip nie, op hulle gestort. Die kinders van die droë loop. Hulle het nie geskreeu nie, geen gevegskreet gemaak nie. Hulle hele vinnige aanval was klankloos, geslyp, soos die skielike steek van 'n giftige slang. Die eerste ork, wat tot by die klipophoping deurgedring het nie eers gesien waar sy dood vandaan gekom het nie. 'n Vinnige skaduwee het oor die rots bokant omgegly en sy kop, deur 'n hou van die skerp geboë lem afgesny, het met dof klop oor die grond gerol, onderbroke skarlaken spoor agtergelaat. Nog 2, wat omgedraai het op die geknor van die sterwende kameraad, het dadelik kort, akkurate houe in die rug gekry, lemme het diep ingegaan, tussen die plate van die wapenrusting deur. Hulle het op die klippe geval, in hul eie bloed versmoor, hul warm, in die koue lug rokende ingewande het op die grys sand uitgespoel. Dit was nie 'n geveg in oop veld nie, maar 'n vinnige, wrede slagting in klipdigtheid. Die kaakette het elke rots uitsteeksel, elke donker kraak, elke ongelykheid gebruik. Hulle het van die mure van die kloof afgespring, soos groot katte, hul lang dolke in die onbeskermde nekke van stadige oggers gesteek, hul onhandigheid benut. Een so 'n reuse, brullende van woede en pyn, het probeer om die kaakiet wat aan sy breë rug vasgeklou het, af te skud, maar hy, behendig wegduik van die reuse, swaaierende arms, het met behendige beweging die seenings onder sy knie oopgesny. Die ogger het met oorverdowende gedonder op die grond geval, en hy is dadelik deur 'n halfdosyn skerp lemme wat gelyktydig in sy onbeskermde sye en die keel gesteek het, doodgemaak. Die bloed het uit die wonde gefontein, die aanvallers van kop tot voet oorstort.
Die hordes, soos die see se gety, het met hul massa hul onuitputlike getalle gedruk. Vir een gevalle ork het dadelik 3 nuus gekom. Hulle het vorentoe gestorm, geen aandag aan verliese gegee nie, genadeloos hul eie beseerdes en sterwendes vertrap. En toe het die eerste van hulle, deur die verdediging gebreek, agter die klipophopings, in die donkerste labirint van klam grotte ingebars. En toe het ware, dierlike skrik op hulle uit die dieptes van die duisternis neergestort. Uit die duisternis van die grotte, met lae bors, die doodbelovende gebrul, het die sabeltande uitgespring. Die reuse katte van die woestyn, wie se oë met koue, oerwoudwoede gebrand het. Die eerste klein groep orke, wat in die nou klipgang ingebars het hulle eenvoudig weggevee. 'n Groot gevlekte kat het in 'n lang sprong met klauvoete in die bors van 'n ork vasgeklem, met krag wat ribbes breek, en haar lang, skerp soos dolke slagtande het met walglike kraak om sy keel gesluit, amper die kop van die lyf afsny. 'n Fontein warm bloed het die naaste muur van die grot oorstort, die klip in karmosyn kleur geverf. 'n Ander sabeltand, hardbrillend, het 'n hou van 'n swaar pylbuil met sy magtige poot afgeweer, die wapen uit die hande van die verblifte ork saam met 'n paar van sy vingers geruk, en toe, skerp omgedraai, sy slagtande in sy bout gesteek, die dik been en groot slaghaar deurbyt. Die ork het met wilde gehuil in sy mond hang, bloed uitgestort, terwyl die dier, sonder om los te laat, hom soos 'n lap opgeskit, stukkies vlees uitgeruk. Die lig in die grotte het dadelik gevul met die gebrul van woedende gediertes, sterwende geknor, die gelei van staal op staal en die swaar stank van vars ingewande. Die sabeltande was die woede self in vlees en bloed beliggaam. Hulle het geen vrees, geen genade of moegheid geken nie. Hul magtige, buigsame liggame, deur die natuur geskep vermoord, het maklik die geslote ry van orke oopgeskeur, agter hulle 'n bloedige mengelmoes van liggame en verspreide ledemate op die grond gelos. Een van die katte, wat 'n toevallige bijlhou in die skouer gekry het net van pyn gebrul en bliksemsnel omgedraai, die kop van die aanvaller met een hou van sy poot afgeslaan. Net vlaarde vlees en wit brokkies van die verpletterde ruggraat van die nek oorgelaat. Die kaakjette, aangemoedig deur die woede van hul gevegskenners, het nou met verdubbelde krag en moed geveg. Hulle het in 'n gesaamspanne paar met hul gediertes gewerk. 'n Ervare kryger het die hou van die teenstander afgelei, en die sabeltand het intussen die vyand omvergeslaan en sy keel met sy slagtande geskeur. 'n Jong kaakiet met gesig verwring deur woede en pyn, het 'n knippelhou gepareer en, behendig buk, die ork ondergesny, en sy getroue sabeltandmakker het onmiddellik die oorwonne een in die keel vasgebuil, hom geen kans gelaat nie. Maar die getaloorwig van die aanvallers was te groot, te oorweldigend. Die orke, herstel van die eerste skok en woede, het 'n ander, meer ingewikkelde taktiek begin toepas. Hulle het van die flanke begin nader, probeer om die gediertes te omsingel, die sabeltande met swaar, uit sterk toue gevlegte nette bedek. Een groot kat, desperaat probeer om die staaldrade te skeur, het net meer daarin verstrengel geraak, en dadelik het 10 van die lang spiese en skerp byl op haar, soos hyenas, neergestort. Sy het desperaat in sterwende krampe gestry, die grond rondom haar met donker bloed en uitgestorte ingewande oorstort, terwyl haar magtige, skrikwekkende gebrul in 'n hees, borrelende gekreun en toe in volkome stilte oorgegaan het. 'n Ander sabeltand, desperaat die nou, soos keel, gang na die diepste, geheime grotte, waarvan gedempte gehuil van kinders en gefluister van ou mense gekom het, verdedig, is deur verskeie orke gelyktydig aangeval. Hulle het soos hongerbosluise in sy dik pels vasgebyt, kort messe in sy gespierde sye, in sy dik nek, in sy oë self gesteek. Verblind, donker bloed uitstortende gedierte het nog lank en woedend gestry, bloedige, verminkte liggame van hom afgeskit, totdat sy magtige bene finaal gebuig het, en hy op die grond geval het, een van sy martelaars dooddruk. Dit was ware genadeloose vleismaal. Elke nuwe stap diep in die geheime skuiling moes die hordes met hope van hul eie lyke bedek, en hierdie vreeslike, bloedige tol het nie meer soos betaling vir die lewe gelyk nie, maar net 'n kort, bitter uitstel van die onvermydelike, laaste uur. Die klipvloer in die grotte, eens koel en droog, het nou glad en taai van bloed en geskeurde ingewande geword, die laaste asemhaling van sterwendes soos 'n gulsige, onversadigbare spons ingesuig. Die lig het gebrom en geklink van pyn, woede en oorverdowende staal gelei, en hierdie voortdurende gedreun het onophoudelik in die ore gestaan, soos die begrafnis-alarmklok wat die einde van die hele wêreld aangekondig het. Maar die eindelose stroom van indringers het nie opgedroog nie, nie verswak nie.
En met elke verlore lewe van die kaakiet, met elke gevalle getroue sabeltand, het die staalring van verdediging al stywer toegetrek, onverbiddelik na die hart van die kliplabirint, na die laaste skuiling, waar niks meer was nie, behalwe die koue einde, net so sterloos en leeg soos die sielose blik van Gorik. Die lig in die kloof, alreeds dig en swaar, wat na koper, buitende sweet en dood geryk het skielik geskuif, asof die atmosfeer self voor nuwe, onbekende krag uitmekaar gegaan het. En in hierdie helse, versmorkende mengsel het 'n nuwe, vreemde reuk, van denne, na dierwol en yswind, wat na meer water en eindelose, ongerepte sneeu geryk het, ingebars. Met oorverdowende gebrul, waarvan die ou mure van die kloof gebewe en die teerfakkels in hul ysterskarniere gewankel het vars afdelings van die verre noordelike vlaktes in die hart van die slagting gestort. Dit was nie net harde krygers nie, hulle was die ware beliggamings van die mees bitter winter, die wat tot op die been die siel self uitvries, nie net die liggaam nie. Hul bleek gesigte met blou en wit gevegpatrone geverf, was verwring nie deur blinde woede nie, maar deur 'n sielverkoelende ekstase, asof hulle nie net doodmaak nie, maar 'n ou bloedige offer aan hul sneeugod bring. Hulle het nie netjies gesny nie, hulle het alles op hul pad verbrysel. Hul massiewe, tweelige pylbyle het nie vlees gesny nie, maar bene verbrysel, kaakiete liggame in die helfte verdeel, soos droë stompe verbrandhout in die lang poolnag. Een so 'n reus, met klitte deurmekaar hare, reeds met swart bloed vasgeplak, het alleen in 'n digte groep verdedigers ingebars. Sy swaar pylbyl het 'n breë, onhaastige sirkel in die lug beskryf, die afgekap kop met nog lewende, verbaasde blik eenkant toegegooi, en met die omgekeerde hou, kort en vreeslik, het hy die buik van 'n ander kryger oopgesny, rokende, donker karmosyn ingewande op die rots uitgestort. Hy het vorentoe gegaan, geen aandag aan die pyle wat in sy dikpelsmantel vasgesteek het, gegee nie, soos 'n pynonbewuste gees van vernietiging, voortbrengsel van 'n ander, meer wrede en gevoellose werklikheid. En bo hierdie bloedige chaos het, soos 'n koue, genadeloose demoon uit 'n ou epos wat lankal by die vuur vertel word om ongehoorsame kinders bang te maak, met sy lelike skaduwee, Gorik geheers. Hy het nie in die gewone sin geveg nie, hy het metodiese, beproefde teregstelling uitgevoer, sonder woede, sonder opgewondenheid, met koue, sielose berekendheid van 'n ervare beul. Sy reuseknyper het om die koppe van die kaakiete met dof, klam kraak gesluit, asof iemand 'n oorryp vrug in die hand druk, en die brein, met skerp beenskerwe gemeng, het oral rondom gespat, sy chitinpanser bevuil. Sy lang stert angel, kronkelend soos 'n vergiftigde sweep, het krygers deursteek, en die swart gif, in die liggaam ingespuit, het hulle in stomme, klanklose doodsnikke laat stry, totdat hul vlees begin borrel en van die bene afgeval het. Die gruwelike witheid in hierdie karmosyn, deur bloed oorstorte wêreld blootgestel het. Een van die laaste sabeltande, woedend die nou gang, waarvan gedempte gehuil van kinders en gefluister van ou mense gekom het, verdedig, het van die laaste, dierlike moedgebrul, desperaat op hom gespring. Die monster het nie eers bewe nie 'n stap agteruit gedoen nie. Die reuse, soos die van 'n bergogger, regterhand van Gorik, het die dier in die lug ontmoet en met so 'n verpletterende krag sy keel vasgeknip dat kraakbeen en bene gekraak het, soos droë takke onder die voet van 'n moe reisiger. Hy het amper nie gekyk nie, die nog in konvulsies bewend liggaam eenkant toegegooi, wat ergens met walglike klam gelei teen die rots geslaan het, in vormlose massa verander. In die hart van hierdie hel, waar die ligtig was van sterwende geknor en oorverdowende staal gelei, het die vroue van die kinders van die droë loop langs hul mans, broers en vaders, tot die laaste asemhaling geveg. Hulle was nie 'n aparte, afgesonderde afdeling nie, hulle was die vlees en bloed van die stam self, sy laaste, desperate hartklop, daardie lewende draad wat hulle nog met die wegslypende lewe verbind het. Hulle was nie apart gesien nie, hulle was oral, soos die dood self, wat die vyand ingehaal het. Een met gesig besmeer met roet en opgedroogde bloed, sodat daar net woedende oë van oorgebly het, met 'n geskreeu waarin daar meer moederwoede as krygerse woede was, het 'n kortgetande dolk in die lies van 'n ork wat probeer het om haar gewonde man te versmoor, gesteek. Terwyl hy in geknor verval het, aan die wond vasklou, het sy, sonder om die lem uit te trek, 'n skerp, swaar klip van die grond opgetel en met krag, uit pure wanhoop gebore, die kop van 'n ander aanvaller verbrysel, en die been van die skedel het met stil, klam snik meegegee. 'n ander, maar soos 'n riet met bloedige doek, haastig die geskeurde wond op die skouer verbind, het behendig en woedend met 'n lang mes gewerk, hande wat die wapen vashou, afgesny en onder kniesenings afgesny, sodat die magtige sabeltande die omvergegooide vyand makliker en vinniger kon doodmaak. Hul hees geskreeu het met mans en saamgesmeld, nie geskreeu van vrees nie,
maar dieselfde afgebreek, vol jeesheid gevegskreet, vol dieselfde woede en dieselfde bodemlose, alles verslindende hartseer. Hulle het net so genadeloos en vinnig gesterf, van 'n skielike knippel hou op die kop, van 'n spies wat uit die duisternis in die rug ingegaan het. Hul skarlaken bloed het met die bloed van hul kinders en mans gemeng, die grond onder die voete taai en karmosyn gemaak, en daardie grond bemest wat hulle eens met liefde hul huis genoem het. Dit het duidelik geword dat dit nie meer 'n geveg vir oorlewing, nie 'n stryd vir die lewe was nie. Dit was 'n stadige en plegtige ritueel van selfvernietiging, die begrafnislied van 'n hele volk. Die stam het in die vuur gebrand wat deur die eysterwil van die sjamane aangesteek is, maar gebrand sonder om genade te smeek, nie om barmhartigheid te bid nie, vir elke stap van die vyand hul vlees, hul bloed en hul laaste woede gegee, wat reeds die rotse van hierdie vervloekte kloof vir ewig deurtrek het, en hier vir ewig sal leef, soos die fluistering van die wind in die diep, donker klowe ewig en eindeloos is. En in hierdie gruwelike, tragiese grootsheid was sy eie, monsteragtige orde, sy eie donker, onverbiddelike skoonheid, verstaanbaar net vir diegene wat sonder enige illusies na die wêreld kyk, net ewige stryd en ewige, koue as daarin sien. Die hordes het voortgegaan om in die labirint van grotte te gryp, soos hardkoppige bederf, stadig in 'n nog lewende liggaam indring. Elke nuwe grot, elke draai van die donker gang moes met woedende bestorming geneem word, die glad pad met bloedige liggame van hul eie en vreemdes bedek. Die noordelinge, finaal waansinnig van algehele vryheid en bloed, het in die voorste rye geloop, niemand gespaar nie. Een van hulle, 'n magtige barbaar met 'n yskoue bloedige byl, het in 'n nou, soos 'n spleet, tonnel deurgebreek, waar 3 laaste kaakjette, 2 uitgeput mans en 'n vrou met gesig in bloed geslaan, desperaat teruggeveg het, wetend dat daar nêrens om terug te trek nie. Die swaar byl van die noordeling het die beklemmende lig geklief, die arm van een van die verdedigers saam met die lem wat daarin vasgeklem was, afgesny. Voordat die kryger tyd gehad het om van pyn te skreeu, het die omgekeerde, korthou met die massiewe hamer sy skedel soos dop verbrysel. Die kaakjetka het met gebrul vol haat op die moordenaar gestorm, om tot by die handvatsel in die nek met die mes gesteek, maar hy, reeds sterwend, het haar aan die lang hare vasgegryp en met vreeslike krag op die uitstekende skerp klip uit die muur gegooi. Die kraak van gebreekte bene was oorverdowend hard in die geslote, nou ruimte van die tonnel. Gorik het intussen sy pad deur die klipsalige baan, geen ernstige weerstand ontmoet nie. Hy het nie net doodgemaak nie, hy het aan almal wat nog lewe, die absolute, onvoorwaardelike meerderwaardigheid van die krag wat agter hom staan, duidelik gedemonstreer. In die ruim, hoë grot, waar verskeie oorlewende sabeltande hul laaste, desperate hinderlaag gemaak het, het hy met swaar, onhaastige tred ingegaan, en die karmosyn, sielose lig van sy oë het die somber toneel van die komende slagting verlig. Een van die katte, die grootste en woeste, met wol deur opgedroogde bloed vasgeplak, het op hom met lae gebrul gestorm. Gorik het sy vinnige sprong met korthou van sy reuse knyper ontmoet, wat met so krag om die snuit van die dier gesluit het, dat die magtige, oorverdowende kraak van bene deur die hele grot geëcho het. Hy het nie net die sabeltand doodgemaak nie, hy het sy kop soos 'n ryp vrug vergrys, net 'n bloedige, vormlose klont wol en verpletterde vlees van die trotse roofdier oorgelaat. 'n ander sabeltand, probeer om sy gewonde stamgenoot te beskerm, het desperaat sy lang slagtande in sy chitin, met knolle bedekte been vasgebyl. Die giftige, kronkelende angel van Gorik het met skerp gesis in die rug van die dier gesteek. Hy het nie dadelik gesterf nie, nie 'n vinnige einde gevind nie. Met wilde, hartverskeurende gegil het hy in pynlike konvulsies begin stry, sy magtige pote het in doodsnik sy eie vel geskeur, totdat die vlees rondom die wond vinnig swart begin word en van die bene afgeval het, die wit geraamte blootgestel het. Die doodsnik was lank en onverdraaglik, en Gorik het onbeweeglik bo hom gestaan, die sterwende pyn met dieselfde yskoue, uitdruklose onverskilligheid dopgehou. Die orke, aangemoedig deur hierdie skouspel, het met nuwe krag vorentoe gestorm, in die diepste dieptes van die grotte. In een van die nou donker gange het 'n ou, grysharige kaakietskitter op 'n hoë rots uitsteeksel gestaan, metodies, amper meganies pyl na pyl losgelaat, een indringer na die ander neerlê. Sy dun, dodelike pyle het die kleinste gapings in wapenrustings gevind, in oë, in onbeskermde keel gesteek. 'n Hele berg van bloedige liggame voor hom het onverbiddelik gegroei. Maar toe het die pyle opgeraak, die pylkoker leeg geraak. Die ou man het sy boogstil eenkant gegooi en 2 kort, geboë lemme uitgetrek, afgespring om sy laaste, eerlike geveg te aanvaar.
Hy het tyd gehad om met behendige beweging die buik van een ork oop te sny en 'n ander diep te wond voordat 'n derde een, in die verwarring van die sy af ingeslyp, om 'n lang spies onder die skouerblad gesteek het. Die ou man het op sy knieë geval, maar sterwend die krag gevind om sy laaste lem te gooi, wat akkuraat in die keel van die aanvaller gesteek het. Hulle het amper gelyktydig gesterf, na mekaar met glasige, niks siende oë gekyk. Op 'n ander plek, by die ingang van die geheime, versigtig gekamoufleerde grot, waar die oorlewende kinders in skrik weggeskuil het, het 'n klein groep katjitte tot die laaste asemhaling desperaat geveg. Onder hulle was 'n baie jong meisie, amper 'n kind, met lang swart vlegsel, wat in die hitte van die geveg afgewikkel het. Sy het met die woede van 'n dier in die hoek vasgedryf geveg, haar dun, soos naaldlem het soos weerlig van agter die rug van 'n meer ervare kameraad uitgeskiet, om 'n akkurate dodelike steek te maak. Sy het tyd gehad om 2 orke te wond voordat een van die noordelinge, 'n magtige kryger in witbeervel, haar aan die lang vlegsel gegryp en met vreeslike krag na hom toegetrek het. Haar kort geskreeu het opgehou toe sy breë byl haar bors byna tot by die ruggraat in die helfte geklief het. Haar skarlaken bloed het op die gesig van die nabygeleë jong katjie, haar broer, gespat, en hy, met geskreeu van pure wanhoop, alles oor verdediging vergeet, op die moordenaar gestorm, om dadelik deur 2 orke lemme gelyktydig deursteek te word. Met elke nuwe dood, met elke verlore kryger, het die woedende geskreeu van die katjitte geleidelik deur dof, hopelose gekreun van wanhoop vervang. Hulle het stadig al dieper en dieper teruggetrek in die donkerste, nouste labirinte van die kliphart van die kloof, al die gange agtergelaat, vrygewig met liggame van hul stamgenote en verfoeilike vyande toegegooi. Maar die hordes, onverbiddelik deur hul sielose aanvoerder Gorik gelei, het onophoudelik hierdie bloedige spoor gevolg, soos die onafwendbare lot self. En dit het tot afgryse duidelik geword, hierdie nagmerrie sal geen einde, geen genade hê nie, totdat die laaste lewende hart in hierdie vervloekte, verdoemde kloof vir ewig stil word. Nou was dit nie meer 'n geveg, nie 'n stryd van gelykes nie. Dit was 'n beplande, totale skoonmaak. Sistematiese, metodiese uitwissing van alles lewend wat nog beweeg, asemhaal en veg in die bloedige skemer van die grotte, waar die ligtig en taai so sop, uit vrees en koperbloed gekook, geword het. Daardie woede, skuimend en blind, wat hulle in die begin gedryf het finaal weggesak, plek gemaak vir koue, ingestelde wreedheid, akkuraat en genadeloos soos die onverbiddelike gang van 'n horlosiemeganisme. Die orke en noordelinge, hul rye gesluit, het elke donker hoekie, elke verborge skaduwee sak van duisternis deeglik deursoek. Hulle het nie nou gehaas nie, en van hul matigheid, van die swaar, gelyke gedreun van hul asemhaling en geknars van wapenrustings, het die bloed in die are van die laaste verdedigers gestol. In die nou, amper onmerkbare nis, bedek deur verslete vel van 'n sabeltand, het hulle die ou, bene katjie gevind wat probeer het om 2 kleinkinders tweeling agter sy ma rug weg te steek. Die oë van die ou man was groot, vol klam smeekbede wat hy nie meer durf of kon uitspreek nie. Stil, sonder skaduwee van enige emosie op hul versteende, soos klipgesigte, het een van die orke sy kort spies in die ingesink, uitgedroog bors van die ou man gesteek. 'n tweede breëgeskout kryger met gesig deur ou litte geploeg, het met sy swaar byl oor die weerlose koppe van die kinders geloop. Die hou was sterk kapend, maar verrassend sonder wrok, soos gewone werk. Die geluid was kort en klam, soortgelyk aan die breek van 'n ryp vrug. 2 klein brooslewens, nog warm en bewend, het in een oomblik opgehou, nie eers tyd gehad om 'n geluid te maak nie. In 'n ander aangrensende grot, waar in die beklemmende lig die kragtige geur van geneeskragtige krye en vars etter gesweef het verskeie swaar gewonde katjitte en een katjitka met verbonde verkoelde hand probeer om mekaar laaste hulp te gee. Hulle het nie eers al dood gesien nie, net skielike skaduwee in die deuropening en swaar, jees asemhaling. Die groep noordelinge wat die grot ingebars het nie tyd aan lang bekleierery bestee nie. Hulle het eenvoudig, sonder woorde, die ongelukkiges met swaar gevegpylbyle bedek, soos houtkappers wat stompe kap. Een van die pylbyle met 'n swaai deur die stil reuse gegooi, het die vrou in die rug met so woeste krag geslaan dat die skerp staallem van onder haar bors uitgekom het, gevonk het, en haar doods aan die klipvloer vasgespyker het. Sy het nog 'n paar sekondes krampagtig, klankloos die lug, dig van kalkstof en dood, ingeasem, totdat die lewe uit haar as donker, stadige stroom gevloei het, in die dorsende klip ingesuig. Gorik het in die middelpunt van hierdie hel beweeg, as sy lewelose, maar onverbiddelike hart. Sy bewussyn, koud en helder, soos 'n skandeerder, het elke kleinste detail aangeteken.
Nuwe kraak in die gewelf, swak, skaars hoorbare gefluister agter nog 'n hoop klippe. Hy het foutloos die geheime, nou gang, wat na 'n klein verborge grot lei waar in die aarde donker duisternis van vrees gebewe het, saamgesmelt in een lewende klont warmte, verskeie tieners en 'n ou, grysharige vrou, wat 'n klein houtfiguurtjie, een of ander ou heiligheid, na haar bors gedruk het, gevind. Hy het nie binne gekruip nie, nie 'n laaste aardse skuiling met sy reuse, lelike liggaam versteur nie. Sy lang, buigsame angel, dodelik en akkuraat, het maklik in die nou opening deurgedring en daar verskeie vinnige, geslypte bewegings, soortgelyk aan vreemde, gruwelike dans, uitgevoer. Daarvandaan het kort, versmorende uitroepe, soos die gepiep van kykens, gekom, en toe, absolute, dig en uitsigloos grafagtige stilte. Toe die orke die klipophoping afgebreek het hulle binne net bloedige, swart van vinnig werkende gifliggame gesien, en in die stil lig het die soetige, amandelreuk van dood en vir ewig gebreekte hoop gesweef. In die hoofsaal, waar eens die hele stam saam by die groot vuur in die aande vergader het, en waar nou net ellendige vuurriskies nog gebrand het, dun stroompies rook uitgestoot het die oorblyfsels van die verdedigers, 'n paar dosyn, nie meer nie, 'n digte sirkel rondom verskeie moeders, wat babase na hul bors gedruk het, gesluit. Dit was 'n laaste, desperate linie. Hul een skerp lemme was nou getand en gebuig, asof hulle in die bek van 'n draak was, ligte wapenrustings aan flarde geskeur, en in die oë, eens vol vuur en lewe, het net dof, uitdowende glans van volkome verdoemenis, soortgelyk aan die laaste smeelende kole in die koue hart gebrand. Hulle was van alle kante deur 'n digte, onverbiddelike ring van vyande omring. Gorik het stadig met sy afgemete, swaar tred deur die gelid van sy krygers gestap, en hulle het voor hom met respek uitmekaar gegaan, soos water voor 'n swaar klip. Sy karmosyn, nie siende blik, verstoken van gedagte, maar vol ou, sielose wil, het oor hierdie laaste lewende siele gegly, evalueer geweeg. Hy het sy reuse met chitin en opgedroogde bloed bedekte knyper opgelig, en die orke, asof hulle van een ketting afgebreek het saamgestorm in die laaste, verpletterende aanval. Dit was nie meer 'n skermutseling, nie 'n geveg nie, maar eenvoudige, totale vernietiging. Die laaste kaaikette is eenvoudig vertrap, aan flarde geskeur deur numeriese meerderheid, soos 'n trop hongerwolwe hul uitgeputte prooi skeer. Een van die krygers, voordat hy onderhoue geval het daarin geslaag om op die rug van 'n massiewe ogger te spring en om kortgetande mes onder die agterkop te steek, maar dadelik weggevee en vergrys deur magtige hou van 'n knippel wat van agter op hom neergestort het. Die laaste een wat geval het, was 'n grysharige ou kaakiet. Hy het op sy knieë tussen die liggame van sy stamgenote gestaan, nie eers probeer om te verdedig nie, en iets stil, amper gefluister, gesing, een of ander ou, in die grond self gewortelde lied op vergete taal, wat baie binnekort vir ewig van die aangesig van hierdie wrede wêreld moes verdwyn. Gorik het naby hom gekom, sonder raas. Sy skaduwee, koud en swaar soos die nag self, het die ou man van kop tot voet bedek. Die skerp knyper, blink van vreemde bloed, het stadig, amper met gruwelike teerheid, om sy grysharige, weerlose kop gesluit. Die kraak van die breekskedel het nie hard geklink nie, maar verrassend duidelik, soos die finale, alles afbreek akkoord in hierdie lang en vreeslike simfonie van die dood. En volkome, absolute stilte het opgekom. Grafagtige, oorverdowende in sy skrikwekkende volledigheid. Net onderbreek deur die gekraak van verre fakkels, individuele swaar druppels wat van die plafon in donker bloedpoele val, en die swaar, sissende, soos rooggloeiende metaal in water, asemhaling van Gorik self. Hy het onbeweeglik tussen die hele see van lyke gestaan, soos 'n rots in die middel van bloedige branding. Mans, vroue, kinders, ou mense, almal sonder onderskeid. Die liggame van getroue sabeltande het deur mekaar gelê met die liggame van orke en gevalle noordelinge, en nou, in die dood, was daar geen verskil tussen hulle nie. Die lig in die grot was so dig en versadig met die reuk van die dood, bitter, koper, soet walglik, dat jy dit nie net op die tong kon proe nie, maar fisies kon voel hoe dit op die vel as daai onsigbare sluier neersak. Hy het stadig, sonder om te draai, omgedraai en uit die grot in die hoof, ruim kloof, waar die nagwind reeds stadig begin het om die stank en swaar gees weg te jaag, uitgegaan. Sy hordes, deur vreemde bloed van kop tot voet oorstort, het na hom gekyk, asem ingehou. In hul oë, hierdie wilde en wrede oë, was daar nou geen triomf, geen moegheid nie, net leegte, enorm en alles verslindend, en dierlike, oerwoudvrees vir hom wat hulle gelei het, sonder twyfel, sonder deernis, sonder moegheid. Gorik het sy lelike kop opgelig.
Sy karmosyn oë, 2 brandende kole in die onbeweeglike maske van Chitin, het in die karmosyn wordende van die laaste strale sonsondergang lig van die woestyne, in hierdie eindelose en absoluut onverskillige gewelf gestaar. Hy het daar dieselfde van alle betekenis verstoke, laag gedreun, wat uit die diepste duisternis van sy wese gekom het, gemaak. Gedreun wat onder hierdie omstandighede net een ding beteken het. Skoonmaak voltooi, die stam van die kinders van die droë loop het opgehou om te bestaan. Niemand het oorgebly nie. Nie dapper krygers, nie hardwerkende vroue, nie wyse ou mense, nie weerlose babas nie. Niemand het weggekom nie. Niemand het oorleef nie. Net die eensame wind sal nou vir ewig sy droewige, treurige liedjies hier sing. Hy het die wil van die shamane uitgevoer. Hy was nie net die boodskapper van die einde nie. Hy was die einde self, sy belichaamde en onafwendbare tred. Die hordes van Gorik, hergroepeer, het verder beweeg, diep in die woestyne, en gou het net die heilende wind, wat in die diep klowe gevluit het, en die swaar, siplike stank van die beginnende ontbinding agter hulle oorgebly. Hulle het op skaars merkbare spore van ander gevlugte stamme met die aanhoudendheid van afgerigte jaghonde geloop, maar die paadjies, eens duidelik deur baie voete uitgetrap, het geleidelik tussen die deur die son uitgebrande klowe verlore geraak, by die rande van uitgedroogde, gebarste beddings van ou riviere opgehou. Die woestyn het skynbaar asem ingehou en finaal uitgesterf, en hierdie klingende stilte, dig en drukkend, het op die ore erger as enige gevegskreet neergestort. Die eerste nedersetting waar hulle na 'n lang oorlog na uitgekom het hulle nie met woedende geskreeu van wagte op die mure ontmoet nie, maar met dieselfde bekende stank, maar nou dig, tasbaar en swaar. Gruwelike gedreun van duisende vliee, wie se groot swerm oor die swart reënes as 'n onrustige, brommende wolk gewemel het. Die houtvestings was nie net gebreek of verbrand nie, hulle was van binne oopgebreek en versprei, asof 'n blinde, woedende reuse deur die paleisetting geloop het, alles op sy pad sonder onderskeid verbrysel. In die hoope spaanders en stof het die liggame van kaaikette en hul sabeltande in onnatuurlike, lelike houdings gelê, met die groot, donker lywe van Mantitoris gemeng. Oor die algemeen het hier nie 'n geveg gekook nie, maar die ware, totale slagting. Gorik het stadig grootse in hierdie nuwe koninkryk van die dood gestap, en die Chitin plate van sy magtige bene het met onaangename, ploepende kraak die opgeswel, blouerige liggame in die grond ingedruk. Die lig was soet en ongelooflik dig, geryk nie net na die bekende lykgif nie, maar ook na iets kragtigs, vreemds, wat die neusgate geprikkel het, duidelike spoor van onbekende, vreeslike gif. Hy het rondom met sy koue, allesienend blik gekyk, en hierdie blik het elke kleinste detail soos perkament ink ingesuig. Die kloue en tande van die sabeltande het op die skipagtige vel van die monsters diep, geskeurde wonde gelaat, waaruit swart, reeds verdikte bloed gesyfer het. Maar ook baie katlywe was tot onherkenbaarheid vermink. Deursteek deur vergiftigde angels of met so monsteragtige krag geskeur dat deur vlaarde vlees en wolwit, reeds deur vliee geknaagbene gapend. Terwyl sy krygers, vloeke onder hul neus gemompel, met stomp swaarde in die afgekoelde oorblyfsels gekrap het Gorik self oneindig meer gesien, die beeld as geheel waargeneem, soos 'n bekende boek gelees. Hy het die talle duidelike spore gesien wat na die geveg self gelaat is, haastige, ondiep afdrukke van kaal kaaikettepote, wat duidelike stroke van geïmproviseerde draagbare waarop hulle hul gewonde stamgenote weggebring het, agter hulle gesleep. Hy het hierdie stil geskiedenis deur skaars merkbare tekens gelees. Skrik vasgevang in die afdrukke, die haastigheid van die vlug, die bodemlose wanhoop. Hulle het streng weswaarts, in die rigting van die eindelose, waterlose vlaktes, gegaan, net die nodigste vir oorlewing in hul haas saamgeneem. Hulle het verder gegaan, dag vir dag, in stil, amper gespanne verwagting van nuwe groot geveg, maar het rondom hulle net stilte, oor die uitgebrande lande uitgestrek soos reuse, onverskillige lykdoek gevind. Elke nuwe kloof, elke verborge grot wat vir hul moe oë oopgegaan het net dieselfde vreugdelose, eentonige beeld getoon, sy doods verskillende gesigte net effens verander. In een van hierdie laaste skuilings, versteek in die kliparms van loodregte rotse, was die lig besonder dig en swaar, geryk na diep ontbinding en afgekoelde, nuttelose woede. Die uitgestrekte grot, besaai met skerwe van kleipotte en in die son gebleekte bene, het die ewige tuiste vir die laaste kaaikette en hul woeste bondgenote, skerpioene geword. Die reuse, swart van buitende gif Chitin-pansers van die monsters was soos eystervarke met 10 van dun pyle bedek, en ander met desperate, laaste krag in die helfte gekap, die taai, donker binnekant blootgestel.
Maar ook die verdediger self het nie minder vreeslike, pynlike lot getref nie. Hul liggame, opgeswel en swart van dieselfde gif, was oral met dodelike angels deursteek, en sommige is deur die magtige, saamtrekkende knypers letterlik in die helfte geskeur. In die donkerste hoek van die grot, in die grys stof, het vir ewig in hul ewige teenstand 'n ou grysharige sabeltand en reuse skerpioen, katslagtande diep in die chitinnek vasgebuil en die gekromde, giftige angel het deur die magtige sy van die dier gesteek. Hulle het in hul laaste dodelike omhelsing gebly, stil en gruwelike monument van desperate, genadeloose stryd vir die lewe. Die hordes van Gorick het op die drempel van hierdie grafkelder verstom, en selfs hierdie verharde in ontelbare gevegte harte, gewoond aan enige aanskoue van bloed en lyding, het onwillekeurig van die aanskoue van hierdie stil, klanklose apokalips saamgetrek. Hulle het hier gekom, in hierdie woestyn, om dood en vernietiging te saai, maar die dood self het hulle lankal vooruitgespring, sy bloedige oes sonder hul deelname ingesamel. Hulle het gretig gewees om houtmure te vernietig en vyandspyse te breek, maar het rondom hulle net stil, lankal vernietigde wêrelde gevind, waar hul eie woede en krag eenvoudig onnodig, sonder doel geword het. Gorick het stadig met grootse onhaastigheid na sy versteende krygers omgedraai. Sy sissende, afgemete asemhaling, soortgelyk aan die geluid van rooggloeiende klip wat in water gedompel is, het skerp die drukkende, absolute stilte van die grot gesny. Hy het nie 'n enkele woord uitgespreek nie, nie sy reuse knyper vir nuwe bevel opgelig nie, maar sy hele statige, onbeweeglike houding, sy karmosyn, sielose blik, terug na die noorde van waar hulle gekom het, gerig, het self gepraat, meer welsprekend as enige harde bevele. Die taak wat deur die shamane gestel is, was tot die einde uitgevoer. Die hele woestyn was skoon geskrob. Die hele lewe wat hier voorheen geborrel het, was tot op die grond uitgebrand, ef deur hul eie lemme, ef deur die skerp kloue en angels van hul tydelike, roofagtige bondgenote. Die ou wêreld, soos hulle dit op hierdie lande geken het vir ewig opgehou om te bestaan. En hulle, sonder versuim, het terugbeweeg. Nie met triomfantelike oorwinningskrete nie, nie met harde liedere van veroweraars nie. Hulle het nou as stil, moe begrafnis optog geloop, wie se wapenrustings en liggame nie deur glorie deurtrek was nie, maar deur aanhoudende, siplike, indringende stank van ontbinding en stof. Hul marsformasie het stadig oor die uitgebrande, dooie lande uitgestrek, en elke stap het in die bewussyn met dof echo nie van harde gevegte geëcho nie, maar van daardie klingende, dooie stilte wat agter hulle in grotte en klowe oorgebly het. Hulle het nie ryk trofeeë saamgedra nie, nie skare bang gevangenes voor hulle gedryf nie. Hulle het net een ding saamgedra, die swaar, drukkende gevoel van volkome voltooiing en die koue, onverskillige gereedheid vir die volgende bevel, vir die volgende stap van die wil van hul heerser. Die pad terug na die binnekant van die eysterbuik het verrassend korter gelyk. Die woestyn self, asof finaal hul onverdeelde heerskappy erken het stil voor hulle uitmekaar gegaan, nie meer die minste weerstand, nie die geringste flikkering van vreemde lewe aangebied nie. Net die eensame, treurige wind het oor hul vars spore gewaai, reeds begin met sy stadige, eeuwelange werk, om fyn sand oor alle spore van voormalige gevegte te gooi en al die stil, vreeslike getuienis van onlangse slagting onder homself te begrawe. En voor in die bekende rokende skemer van die horison, het die pynlik bekende, sinistere omluistings geleidelik opgedoem. Eers die swart, skerp soos skeermistande van die hoë paleissetting, soortgelyk aan die ribbes van die reuse gevalle dier. Dan die hele reuse, ewig rokende terp, gekroon met sy piramide van witbeen, versigtig gelê bene. Die eysterbuik. Dit het nie verander nie. Dit het hul terugkeer gewag, soos 'n lewende organisme wat die terugkeer van sy selle wag. Die lig het met elke nuwe 100 tree verdik en swaarder geword, gevul tot by pyn met die bekende, buitende mengsel van duisende smeltkroe koolstofmonoksied, buitende roet en die ewige, onuitgesproke vrees. Die grond onder hul voete het geleidelik in taai, klewerige grysbruin pap, bestaande uit modder, steenkoolstof, as en onbekende, giftige afval, verander. Ontdooi onder die aandfrisheid, het dit oorvloedig al die reuke, wat dig in die beklemmende lig gehang het, uitgestoot, buitende rook, skerp suur van verbrande wol, en daardie siplike, soetige gees van menslike wanhoop, wat die onafskeidbare, herkenbare deel van hierdie vervloekte plek geword het. Die wagte op die hoë mure, sonder om die bekende harde uitroepe te gee, het hulle stil, met byna respekvolle skrik, binnengelaat. Die terugkeer van Gorick was nie hard of triomfantlik nie. Hy het swaar agter die swart, veraste hekke gestap, en sy monsteragtige, lelike skaduwee het op die platgestamp grond van die sitadel gelê.
Sy hordes, asof in hierdie chaos gesmeld, het stil begin om na al toegewys sektore uit te gaan, in die eindelose, oorverdowende gedreun van smidse, geskreeu en geknars van kettings invloei. Gorik het nie na die hoë troon van die shamane vir verslag gegaan nie. Hy het geen lof of nuwe doel gesoek nie. Hy het in die hart van hierdie industriële hel, tussen die vetkleite swart rook en karmosyn weerspieëlings van die helse vlamme van smeltkroe, gestop. Sy karmosyn oë, koud en absoluut sieloos, het stadig oor die bekende, ewige beeld gegly. Die eindelose, eentonige werk, die woedende smee van nuwe wapens, die koorsagtige voorbereiding vir die groot oorlog, wat reeds eers vir agter die mure gebrand het, oorlog wat hy net met sy strafveldtog vooraf gegaan het. Hy was die boodskapper, die voorloper. En hy het net een boodskap saamgebring. Dat die woestyn nie meer skuiling vir die swakkes of opstandiges is nie. Dat van nou af net een eyster wil bepaal wie sal leef, en wie in stof en as sal verander. Die aandskemer oor die eysterbuik het verdik, soos gewoonlik, deurtrek van roet en swaar verwagting. Duisende kele was reeds gereed om hul daaglikse, oorverdowende gebrul, gornel uit te spreek. Die orke, oggers, wilde noordelike stamme, die hele versamelde hordes, versteende aan die voet van die hoë beenterp, het na die swart, gepoleerde altaar gekyk, wag op die bekende bloedige ritueel. Die lig het gebewe en gebrom van afwagting van nuwe offer, nuwe lewende siel vir die onversadigbare karmosyn kristal. Maar hierdie keer het die eystershamane, wat op sy piramide van witbeenbene uitgestyg het, nie die gewone teken aan die beels gegee nie. Sy onbeweeglike, donker, soos die nagfiguur, was nie na die rye hokke met verdoemde gevangenes gerig nie, maar na die eindelose, karmosyn wordende horison. Die stilte wat oor die hele sitadel gehang het onnatuurlik, klingend, drukkend swaarder as enige loodwolke van koolstofmonoksied rook geword. Die leier het gepraat. Sy stem het nie gedonder nie oorverdowend geword nie. Dit was soortgelyk aan die dof geknars van tektoniese plate, in die diepste dieptes van die wêreld gebore en na die oppervlak uitgebars om die einde van 'n hele era aan te kondig. Kinders van chaos. Instrumente van my wil. Die geluid het in die heel binnekant, in die bene en verstand, ingedring, selfs die vasgemaakte varks laat sidder. Julle het die vlees van die woestyne geproe. Julle het met julle eie oë gesien hoe die wêreld bewing en brand voor julle swaard red. Maar dit was net die opwarming, die voorspel. Die skaduwee wat julle tot dusver gewerp het, was net die swak echo van daardie ware duisternis wat kom. Hy het stadig plegtig sy hand, wat die bekende staf vasgemaak het, opgelig. Die karmosyn kristal op sy knop het in takt met sy woorde gepols, soos tweede demoniese hart, gereed om uit die bors uit te bars. Die ou verrotte wêreld leef sy laaste ure. Sy ellendige volke, hierdie nuttelose muur, krap nog in hul klipstede en donker woude, vasklou aan hul vrot, niemand nodig drome. Hulle glo nog in hul hoë mure, in hul blink spiese, in hul stomgode. Maar hul geloof mif. Hul mure stof. Hul lot, hy het skielik die staf hoog na bo, na die lig self, swart van roet en rook, opgehef, sal die brandstof word vir ons ontluikende wêreld. Die oes waaroor ek geprofeteer het, begin nou. Spaar niemand. Moenie voor enigiets stop nie. Ons sal oor hierdie lande trek, en agter ons sal niks oorbly nie, behalwe grafagtige stilte en brandende as. Die groot silo's het begin. En op hierdie presiese oomblik het die staf in sy hand met nog nooit van tevore gesiene krag opgevlam. Maar dit was nie die bekende sinistere gloed nie. Uit die karmosyn kristal het 'n gekonsentreerde pilaar van suiwer vlam, verblindend, deurdringend, kleur van opgedroogde bloed en gesmelte hel, na buite uitgebars. Dit het soos 'n reuse spies in die lig self gesteek, die sluier van rook en giftige dampe deursteek, die nagduisternis self geklief. Hierdie lig was nie net simbool of teken nie. Dit was 'n roep en oproep. Bevel aan almal. Belofte van algehele, totale vernietiging. Die hordes, versteende onder, het vir 'n oomblik verstaar, verblind deur hierdie lig en verdwaas deur hierdie woorde. En toe het 'n oerwoud gebrul uit duisende kele gebars. Daarin was geen eenvoudige woede of geveggeesdrift nie. Dit was die gebrul van openbaring, blinde, allesverslindende geloof in hul Messias, wat hulle na die einde van alles, na die laaste grens, lei. En hierdie oproep is ver buite die sitadel gehoor.
Gedurende die volgende week het skorpioene van die suidooste, uit die mees onherbergsame, waterlose dieptes van die woestyne, in 'n eindelose, kruipende ry na die eysterbuik gestroom. Hul reuse, gesegmenteerde liggame, bedek met blink in die sonskyn van sand en roeskleur, het met onhaastige, maar onverbiddelike grasie beweeg. Die grond het gebewe onder die gewig van hul talle tree, en die lug rondom het gevul met droë, knarsende geteerp van hul chitinplate en lae, drenende gebrom. Hul swart, soos krale oë was onafwendbaar na die sitadel gerig, en die giftige angels op die punte van hul buigsame sterte het senuweeagtig beweeg, buitende, kragtige reuk uitgestoot, wat met die bekende stank van smeltkroe gemeng het, nuwe, nog meer afskuwelike en verstikking atmosfeer geskep. Agter hulle, op die roggloeiende strome van die woestyn lig gery, het die Mantitores van die suide verskyn. Eers was dit net swart, stadig bewegende punte in die karmosyn lig, maar gou het hul reuse leervlerke selfs die son verduister. Hulle het met drenende, ritselende geraas soortgelyk aan die geluid van skeer ou materiaal, op die omringende rotse en vlaktes van die sitadel neergedaal. Hul magtige leeuliggame, gekroon met menslike gesigte, verwring deur ou, stom woede, was deur ontelbare litte bedek. Hul giftig groen skyns oë het met roofdier, onversadigbare vuur gebrand, en hul lae, brullende keel geskreeu het in een oorverdowende simfonie van gereedheid vermoord en vernietiging saamgesmelt. Hulle het dag vir dag na die sitadel gestroom, en dit het gelyk of daar geen einde aan hierdie lewende stroom was nie. Hulle was nie soos die stamme orke of die wilde noordelike stamme nie. Hulle het geen raserige kampe gebou of harde eed van trou afgelê nie. Hulle het eenvoudig stil hul toegewys ruimte beset, die buitewyke van die eysterbuik in lewende, asemmende wapen, gereed vir gebruik, verander. Die skorpioene het op die klipperige woestyne verstom, soortgelyk aan ou klipbeelde, hul reuse knypers en giftige angels was na buite gerig, onbegaanbare, dodelike paleisetting van blink chitin en gekonsentreerde gif geskep. Die Mantitores het die hoë rotse bedek, hul blikke, vol ou haat, was onafwendbaar na die eensame figuur op die top van die beenterp gerig. Die eystershamane het hierdie onophoudelike stroom met koue, vreugdelose bevrediging dopgehou. Sy karmosyn, allesienend blik het stadig oor die aankomende legioene gegly, en in die dieptes van sy klippupille het kort weerspieëlings van komende brande en verowerings opgevlam en gedoof. Hy het sy woord eens in die donker lepplekke van Mantitores en aan die voet van rotse waar skorpioene gewoon het, gegee, gestand gedoen. Hy het geroep, en hulle het gekom, gelei deur die roep van suiwer, genadeloose krag, belofte van groot jag en instinktiewe, dierlike erkenning in hom as hul ware en enigste heerser. Die sitadel eysterbuik het nou nie net in 'n reuse smidse en militêre kamp verander nie. Dit het die ware episentrum van die versamelende storm geword, die punt waar die mees woeste en genadeloose kragte van hierdie wrede wêreld in een knoop saamgekom het. Orke, oggers, varks, goblins, Mantitores, skorpioene. Al hierdie afsonderlike, vyandige teenoor mekaar spesies, was nou deur een enkele eysterwil verenig. Die mag van die versamelde weermag was so groot dat dit fisies gevoel kon word, soortgelyk aan die bewing van die grond voor 'n groot uitbarsting. Die lug was dig versadig met dierlike reuke, voortdurende geknars van chitin op chitin en stom, gereed om te ontplof woede van 10 van duisende wesens. En op hierdie presiese oomblik, toe die algehele spanning sy hoogtepunt bereik het die eystershamane weer sy staf hoog bo sy kop opgelig. Hierdie keer het die karmosyn pilaar lig nie in die lig self uitgebars nie. In plaas daarvan het die kristal oor die hele sitadel 'n breë, polsende waaivorm van karmosyn gloed uitgegiet, wat vir een oomblik absoluut alles, en die versteende gesigte van krygers, en die kluite rook, en die koue staal van wapens, en een enkele kleur van vars, pas gestorte bloed geverf. Julle krag het hierdie beker tot by die rande gevul. Sy stem het op die hordes neergestort, nie aandag vereis nie, maar elke ander gedagte vermorsel en verslind. Julle een honger het in een donderende gebrul saamgesmelt. Maar hierdie beker het reeds oorloop en ryp geword om oor die verrotte lande van die ou wêreld uit te stort. Hy het kort, maar uitdruklike pouse gemaak, en in die opgekom klingende stilte kon net die gekraak van teerfakkels en die swaar, fluitende asemhaling van duisende versamelde wesens gehoor word. Môre. Met die eerste flikkering van die son oor hierdie mure, sal die hekke van die sitadel wyd oopgeswaai word. Sy woorde het so swaar hamers na ondergeval, vonke blinde vasberadenheid uit klipharte geslaan. En ons sal almal uit hierdie baarmoeder uitkom. Nie om net te verower nie.
Ons sal uitkom om die grond tot op die grond met vuur, gif en staal uit te brand. Om al die oeste te vertrap en die as van hul stede met die wind te verstrooi. Berei julle voor. Môre met sonop begin ons ware en groot missie. Die reaksie was onmiddellik, verpletterend en oorverdowend. Die orke en oggers, hierdie natuurlike kinders van growwe, ontembare krag, het in unison gebrul, hul diverse wapens, getande byle, swaar hamers en bloedige knippels, na die bedompige lug opgelig. Hul gebrul was woedend, vol wilde dors na vernietiging en beloof te byt. Hulle het hul wapens met krag teen hul skilde geslaan, en hierdie oorverdowende, ritmiese geknaars het met hul hees geskreeu saamgesmeld, een enkele, skrikwekkende simfonie van onvermydelike en totale geweld geskep. Gornil. Gornil. Die skerpioene, tot dusver onbeweeglik soos beelde, het skielik in afgemete, drenende beweging gekom. Hul massiewe gesegmenteerde liggame het met harde, droë geknaars van chitin omgedraai, hul dodelike angels en saamtrekkende knypers in die rigting van die hoofhekke van die sitadel gerig. Die lae, drenende gebrom wat van hulle uitgegaan het merkbaar harder geword, in sinistere, eentonige koor van absolute gereedheid verander. Hulle het nie geskreeu nie, geen geluide gemaak nie, maar hul stil, gedissiplineerde woede was baie keer skrikwekkender as die hardste gevegskreet. Die rotse rondom die sitadel het letterlik tot lewe gekom. Die mantitoris, tot dusver verstom soos klipgriffioene, het gelyktydig hul reuse leervlerke met oorverdowende, die ligskeer ritselende geraas uitgesprei. Hul keel deurdringende geskreeu, vol roofdier opgewondenheid en ongeduld, het deur die algehele gedreun gesny. Hulle het na die lug gestorm, hulle kon nie wag om in die lug op te styg en hul bloedige jag van bo af te begin nie, die eerste slagoffer soek. Selfs die gewoonlik ongetemde en wilde varks, die algehele opgewondenheid geryk, het woedend begin om die grond met hul magtige kloue te grawe en kort, huilende geluide te maak. Hul geel oë het met weerkaatste karmosyn lig en suiwer dierlike opgewondenheid voor die komende slagting gebrand. Die hele sitadel, hierdie hele monsteragtige, ongekende menigte wesens, het met een enkele woedende impuls vervul geraak. Dit was nie net 'n weermag wat vir 'n volgende veldtog voorberei het nie. Dit was 'n lewende, asemende orkaan, wat al sy mag in een stywe knoop versamel het om op die ou wêreld neer te storm en dit van die aangesig van die aarde af te vee. Die eysterwil het hulle almal in een enkele, onverbruikbare vuist saamgesnoer, en hierdie vuist was reeds opgelig en gereed om alles wat op sy pad kom, in fyn stof te verbrysel. Môre met dagbreek sal die hekke oopgaan. En dan sal die groot oes, sonder twyfel, begin. Die nag oor die eysterbuik was onrustig en kort, asof die lig self in afwagting van die oggend saamgetrek het. Daar was geen bekende afgemete gedreun van werk nie, net gedempte gedreun van duisende wesens wat wapens voorberei, geknaars van slypstene op staal en senuweeagtige gesny van varks wat die algehele spanning gevoel het. Selfs die ewige kleite rook van smeltkroe het gelyk asof hulle laer en digter gestrek het, die karmosyn lig van die maan bedek, asof die sitadel asem ingehou het voor die dodelike sprong. Toe die eerste bleekstroke van dagbreek die sluier van rook begin deursny het, dit in vuil grys kleure geverf het alle voorkoms van gejaagdheid opgehou. 'n klingende stilte, net so drukkend as die vorige gedreun, het geheers. 10 van duisende oë het na die massiewe, swart van roet en tydweste hekke gestaar. En toe, sonder enige sein wat 'n sterfling kon opmerk, het hulle begin oopgaan. Nie met gedonder en geknaars nie, maar met stil, olierige gesis van verborge meganismes, asof die sitadel sy klipkake ontsluit. Die swart opening tussen die deure het gegroei, en daardeur het die bleek, koue lig van die nuwe dag, wat nie in die binnekom gesien is nie, gestroom. Hierdie lig het op die eerste gelid, op die onbeweeglike, met chitin bedekte liggame van skerpioene, op die versteende met rokende neusgate varks, op die orke wat bylhandvatsel so vasgeklem het, dat die knokkels gebleek het, geval. Die eystershamane het nie verskyn om nuwe toespraak te lewer nie. Sy wil, swaar en onverbiddelik, het reeds in die lug gesweef, in die bewussyn van almal oor die afgelope nag ingeslaan. Dit was bevel, kaart en doel gelyktydig. Die eerste stap in die vlaktes is deur die skerpioene gedoen. Hul reuse liggame het vorentoe beweeg met dieselfde onhaastige, nie gestopte grasie soos in die woestyne. Die grond het onder hul veelton tred gebewe.
Agter hulle, met ongeduldige gebrul van plek af weggebreek, het die varks gestroom, en agterna, digte, stinkende muur, het die hordes, orke, oggers, goblins, beweeg, hul wilde, ongestruktureerde gebrul, wat uiteindelik vrygelaat is, het die basis van die berge geskit. Die rotse rondom die sitadel het asof afgestort, van hulle af, met oorverdowende ritsel van vlerke, het die mantitores in die karmosyn wordende lig gesak. Hul skaduwees het oor die oprikkende weermag gegly, en deurdringende geskreeu het met die algehele gedreun saamgesmeld, die begin van die jag aangekondig. Hulle het nie in kolom of gelid geloop nie. Hulle het gevloei, soos lava, lewende, borrelende see van staal, chitin, woede en honger, onverbiddelik van die voet van die sitadel oor die uitgebrande vlakte versprei. Hulle het nie na die swart terp, wat hulle gebore het, omgekyk nie. Hulle het net vorentoe gekyk, na die weste, waar groen valleie, vol water, riviere en stede, wat nog nie vrees geken het nie, gelê het. Die groot oes het begin. En sy eerste sekel, geslyp in die smeltkroes van die ysterbuik, het op die nog lewende, bewend land gelê. Dankie vir u aandag. Ons hoop regtig u het die boek geniet. Like en teken asseblief in om die volgende deel of hoofstuk te kry.